take 2. Dat het heel skielik baie begin warm word. Super warm. So is nou bietjie ligter hier binne, maar die vensters is oop. Hier is daar my briesie wat deurkom. Ek sweet aansienlik minder. Hoor jy, net heel skielik, toe klap jy. Ja, dit was too much. Nee, dit is verskrikkelijk. Ek sweet die ding raak, my deur nie. Hier is daarom beter. Hier is dit aansienlik koeler. Ja, die is survival. Ja, okay, so... Vandaag het ek een van my vriende hier so, Quentin, van die van julle wat hom ken nie. Hy was al hier op die podcast gewees. Tweede keer wat hy op die podcast is. En ek gaan sommer daai episode se video gaan ek hier so sit, so dat julle hom gaan kyk. En brace yourselves, want het is oor die 3 ure se podcast. Van my mooi stem. At least 2.5 ure af van as my stem. Quentin het gegou hoor. Maar jy het al die story so in detail vertel. Dis ek om dit so lekker was dat jy... wel basically gepraat het. Ja, ons allemaal was daar. Net, ja. Maar ja, ek hou van stories vertel. Ja, maar jy onthou dit ook in detail. Dis die lekker ding. Ja, ach, kijk, bykie hier en daar keer mens ook maar bykie in. Ja, entertainment ja net vir bykie entertainment. Maar ja, nee, ons het goeie content gekregen. Ja, nee, kijk, ons het, ek het nog van die video's gehad, want Marcus het ons op een rekenaar gehad, wat in die garage was, toen hulle het ons gesteel. O, ja. So baie van ons video's wat ons geneem het, baie tyd was op sy rekenaar geweest en is nou daarmee in. Ach, ek moet sê, ek het 'n hele paar video's, maar die probleem is, dit is een geslasie, die goed wat ons gedoen het, is nie, ja. Is bietjie frowned upon, so, ja, hey, precies. Dis die video's is nou maar vir jou eie oog. Ja, en vir ons kinders eendag. Nee, wel, dis gaan nie goeie idee wees nie. Nee, my kinders gaan nie weet wat ek gedoen het nie. Ja, dit gaan nie een goeie idee wees nie. Broe, dit, ek het eerst vir Quentin op die podcast gekry, want ek het nou nog nie, Quentin is een financiële adviseur, vir die van julle wat met al is bekie, financiële adviseur, en ek het nou nog nie een financiële adviseur op die podcast gehad, nie. So dit of my lekker wees om bekie te hoor ook in hoe dit werk, en hoe baie mense stel daar aan belang, hoe baie mense stel nie daar aan belang nie, en ek denk, ons gaan somme heel eerste, voordat ons nou verder oor ons vriendskap en oor die dinge wat ons aangevang het, toe ons op school was, praat, denk ek, gaan ons somme dadelijk daarin dive. Ja, so die eerste ding wat ek actually oor wil praat is, is wat precies jy doen, wat is een financiële adviseur, sien die werk nou lekker met my nie. Ek denk die eerste tyk was beter gewees. ja, wat die financiële adviseur doen en waar jy werk, vir wat die company werk en ja, soos ek gesê het, die skokkende nuus van hoe baie mense actually aan belang stel, hoe baie mense dit afkyk en sê, hulle het nie nodig nie en hoe belangrijk het actually is. Ja, so kom ons gou somme direct daarin. Ok, so daar is hele paar vrae gewees, maar basis, ek werk vir maatskappy met naam van EQFIN. Ons is een affiliate van Liberty. En ja, ek het seker so 2 jaar terug, het ek begin met die financiële advies. Ek sal vir jou sê, elke dag raak ek so klein bietjie meer verlief vir die beroep, want daar is so baie, jy leer nooit alles nie, jy ken nooit alles nie, so jy is nooit wys oor alles nie, jy kan nooit sê, jy weet alles, ja. Jy is die beste financiële adviseur en daarbuiten nie, daar is altyd nog iets om te leer. In die 2 jaar het ek het toch als baie geleer, kyk natuurlijk een bietjie background gee, obviously ek het nou wat so 10 jaar lang het ek korttermijnversekerings yes, ja, jy was lang daar. En ek het nog die praktijk, ek doen dit nog ook. Ja. Is maar een beroep wat ek altyd deel van sal wees. En ek het oorgeskuif na die langtermijnversekering toe as een financiële adviseur. Mense help met langtermijnversekerings producte soos levensversekering, ongeskiktheidsversekering, dat die begoed. En natuurlijk ook te werk met aftredebeplanning. Ja. weet, al die goed, as jy vir mense gaan vraag, dit is belangrijk, allemaal verstaan, dit is belangrijk, maar dit is skokkend om te sien hoe min mense tyd maak of plan maak vir dit. Ja, ek weet nie, jy is nou obviously weet. Ja, dit is skokkend. En, jy weet, as ons praat oor medies, meeste mense in Afrika het medies, of hulle verstaan, hulle moet medies, hulle het some sort of hospitaalplan at least, want het gaan maar eindelijk net oor vrees. Yes. Jy wil nie Kalafong toe gaan om
lewe uithaal en per ongeluk 'n nier te verloor nie. Ja. En dit is hoekom mense betaal verskrik baie duur vir medies, maar ja, hulle is bereid om dit te betaal, want hulle het daai vrees vir dit. Ja. En het is snaaks, want die meeste van jou langtermijnversekeringsproducten, soos levensversekering, ongeskiktheidsversekering, dit is aansienlik goedkoper as medies. En toch is dit wat mense half voet neersit en sê, nee, ek weet nie of ek dit nodig het in my lewe, nie, yes, nie, of dit so belangrijk is nie. En dit is shocking as jy kyk, ek meen, as jy vir iemand vraag, is jou kar verseker? Jy gaan lang en wijd soek om iemand te kry wat sê sy kar is nie verseker. Nie, ja. En jy vraag vir hom, hoekom is jou kar verseker? En hy gaan vir jou sê, jy kan vir jou statistiek op die tafel neergooi, kyk hoe baie ongeluk is daar elke dag, kyk hoe baie diefstal is elke dag, kar moet verseker wees. Ek kan nie uit my sak uit, nie, ek kan sekerlik ook nie uit jou sak uit, en ga jou kar net vang nie. So ons, precies. Ons betaal die premie met 'n smile, ja, en die premie is dier, 700-800 rand, depend wat jy het, ja, en tot met 1000-2000 rand betaal vir jou kar. en weet, mense sal vir jou sê, want dit is, ek kan enige dag in ongeluk, jy vraag vir my, kom jy medies, want jy weet, ek kan enige dag in ongeluk. Ja. Maar dan vir dieselfde rede, hoekom het jy nie ongeskiktheidsversekering, hoekom het jy nie levensversekering, wat los jy achter vir jou vrou, vir jou man, vir jou kinders, as iets morgen met jou kan gebeur? Precies. Iets gebeur morgen met jou, maar jy is die dood nie, iets gebeur morgen, jy verloor jou handen, jy verloor jou vingers, jy verloor jou arms, jy is elke ambagsman, jy kan glad nie meer inkomste verdien nie. Wat doen jy? Wat nou? En die probleem is, dis nou te laat, en dis ongelukkig, ek weet, dis skokkend om in my beroep hoe baie mense approach jou en sê, hier het my gebeur, ons het nie hierdie polisse in plek gehad nie, is daar nie 'n manier wat mens 'n plan kan maak nie, goed kan backtijd. Mense is desperaat, mense in die posiesie sal makkelijk bedrog pleeg om net, want dit het nou met hulle gebeur, en hulle het, jy kan nie dokter toe gaan, die dokter sê nou vir jou het kanker, en nou bel jy die mediese plek, en sê, hoor jy, ek wil medies sê, want ek het kanker, dit werk nie so nie. So, ek voel, te veel mense voel, dit sal nie met hulle gebeur nie. En, wat ek sê altyd, it won't happen to me, is die ding wat allemaal sê, wie dit gebeur het. Yeah, exactly. So ja, dit is scary. Dis scary as jy daarna kyk. Yes, maar so, praat van levensversekering en eigenlijk ook, nee. Ek denk jy het, ek weet of het jy is, wat het laatst my verduidelik het ook, so vaag weg nie, is maar, hoe het hierdie licht nou net afgegaan? Is het ek gedoen? Is nie load shedding. Nee, is jy nie. Okay, hou aan. Ek denk die licht self kry warm. Ja, ek denk die licht is bezig om te overeat, maar anyway, sorry, hulle is moest maar altijd as een mens nou weer lang terug een podcast gedoen het of so iets, en jy is fijn en weer bezig, en is al iets wat gebeur. So, as hy die licht afgaan, gaan ek hem net aflos, en gaan hy, dan is het maar net een waarschuwing wat sê, ek weet nie, ek is nou warm genoeg. Dat is een prachtige stemme. Yes. Ja, vind het sing nie. Ja. Wat ek wou gesê het is, is het, hoe belangrijk is het om so gauw as moontlik, of hoe jonger jy is, hoe beter is dit om levensversekering te kry. Ek denk, jy het laatst my sommiekie ook gemaakt, so iets, was het jy gewees of het ek het gelees? Ek denk, het was jy gewees. Ja, ek kan ook self nie onthou mee nie. Maar, kyk, dit is belangrijk, maak jy saak hoe oud jy is nie. Vir elke ou is het, elke individu het een ander plan. Dit is ook om so belangrijk as my financiële adviseur te sien. Want jy moet oorkant iemand sit, en jy moet letterlik alles wat jy, al jou informatie wat jy het, alles met jy met die persoon kan deel, sonder dat jy ongemakkelijk daar voel. En dan kom ek ook baie vir my kliënte sê, weet jy wat, gaan sien nog een financiële adviseur, gaan sien nog twee, gaan sien nog drie. Die rede daarvoor is, kry een financiële adviseur met wie jy gemakkelijk is. Ja, en wie jy pad gaan stap. Die verhouding wat jy veronderstel is om met jou adviseur te hee, is een baie nauwe ene, is baie nabe ene. Want as jy trouw, as jy kinders kry, as jy huis koop, as jy kar koop, as jy, maak jy saak wat gebeur nie, dis informatie wat jou adviseur van moet weet. Maar dit is al die goed wat jou plan affecteer op die einde van die dag. En hoe meer informatie jou adviseur gee, hoe meer akkurate strategie kan jou natuurlijk adviseur vir jou beplan. levensversekering en jong mense
jong mense wil dit nie heen. Moeilik. En dit is, verstaanbaar, want jy weet, ons is ook nog jong, en hoe jonger jy is, hoe meer het jy daai immortality complex. Ja. En, niks gaan met my gebeur nie, ek gaan nie, maar die ding is, dit kan. Ek wat die financiële adviseur, kan nie vir jou sê, iets gaan morgen met jou gebeur nie. Ek kan nie vir jou beloof, iets gaan ooit met jou gebeur nie. Ja. Maar het gaan oor risikobeplanning, vir wat? As met jou. Yes. Wat dan? Want as het eerst gebeur het, is het te laat. Dan kan jy nou begin beplan wat wil ek doen nie. En dit is ook om soveel jong mense net glad nie belangstaan levensversekering. Ja. Ek sal vir jou sê, ek denk 90% van die jong mense wat ek krijg, wat wel levensversekering het, is omdat jong mense is wat vroeger in hulle lewe huis gekoop het. Well, okay, dit maak sin, ja. En dit is maar om die bank vir hulle gesê het, weet jy wat, jy moet gaan levensversekering, kan jy die bank nie daar risiko staan, dat jy nie jou huis afbetaal nie. Net een ding om ook in gedagte te hou in termen van levensversekering is, jy krijg verskillende premiepatrone, wat jou adviseur met jou sal bespreek. Een van die is wat ons noem age-rated premium pattern. Wat beteken is, wat nie jy jou polis uitneem wanneer jy 21 is, dan betaal jy sekere premie. Die premie gaan op met tyd. Yes. Okay. Obviously, hoe jonger jy, as jy jonk is, sal ek nie voorstel, jy krijg age-rated premium pattern, want jy gaan nog baie lang kanaling betaal, en die tyd wat jy verig is, gaan jy op een huislening van een premie betaal. maar die ding is ook, mense voel ook, jong mense voel, hulle sal later in hulle leven, as hulle levensversekering. Ja. Nou, even al gebeur het, dat jy nou, niks met jou gebeur nie, jy is nog redelijk gezond, kom ons sê, jy is 40, jy is 50 jaar oud, en jy is cool, niks met jou gebeur nie, jy gaan nou levensversekering kry. Ja. Dit raak aansienlik moeiliker, om levensversekering te kry, soos wat jy ouder word. Maar natuurlijk, jy raak een groter risiko vir die versekeraar. Yes. Versekeraar gaan vir jou baie laag premie charge as jy 25 is, want dan is een baie klaar kans vir jou om iets oor te kom. Maar as jy 40, 45 is, en jy begin al hoë cholesterol en bloeddruk issues en suiker issues ontwikkel, en type goed, nou raak jou levenspremie iets verskrikliks. En het gaan oor wat sy gezondheidstoestand was jy gewees toe hulle jou geonderskryf het. Ja. En dis hoekom ek altijd sê, dit is so belangrijk dat jy levensversekering krijg vroeg in jou leven, wanneer jy nog gezond is en nog fix is en niks is fout met jou nie. Want dan krijg jy niks heffings op jou premie nie. Waar as jy op een latere stadium, eerst 40, 50, dan betaal jy een verskrikkelijke premie, want jy is nie meer gezond nie, jy is nie meer aan 25 jaar. Exactly, ek verstaan. En dit is ook net in die gevalle waar jy nog versekering kan kry. Want die versekeraar is nie verplig om vir jou versekering te gee nie. Hulle kan vir jou baie makkelijk sê, verskoon meneer, ons is nie bereid om jou te aanvaar as een risiko nie. En nou wat nou? Nou kan jy nie levensversekering kry nie. Ja. So ja. Yes, like, maar dit is, dit is scary om te hoor dat jong mense nie actually belangstel nie. Mm. Maar ek denk een ander ding ook is wat ek denk een mens moet geleer word, is een mens moet dit geleer word in die skole. Want ek meen, waar leer mense dit in die skool? Mens doen nie. Kijk, ek sal vir jou ure kan bezig hou oor wat in skole geleer word en wat in skole nie geleer word. Nee, jy was saam op skool gewees, so jy weet, ek het baie negatieve kijk op. Kijk, as jy kijk na, ek gaan nie 2 ure lang hier oor rant nie, maar net briefly, as jy kijk na enige ander industrie in die wereld, hoe maatskapie gewerk het, en hoe dit oor honderde jare, hoe dit verander, die heel tyd adapt. Yes. Nieuwe generaties het nieuwe maniere van dink, die zeitgeist van die wereld verander. Mense het nieuwe opinies, nieuwe waardes, en soos wat dit verander, so verander alles saam met dit. Toch, school vandag is precies wat school 10 jaar terug was, wat school 50 jaar terug en 100 jaar terug was. Hoekom verander ons nie school ook nie? As alles die hele tijd so moet adapt aan nieuwe omstandighede, hoekom is school dan nog jyself? Ja. En nou wil mense klaar, want die workforce wat nou uitkom, of die jong mense wat nou in die workforce inkom, is nou vir ons weird, is vir ons anders. Ja. Want die een is ongelukkig, want daar is nie een badkamer vir hom wat identificeer as een sitkamerstoel. Ja. En nou, ons verstaan nie die gevoelens nie, ons verstaan nie die concept nie, maar ek sê, dit treis alles terug na wat jy vir kinders leer op school. Ja. Daar was een studie ook gedoen in term om te kyk, wat se type studenten doen beter. En hulle het het demographically gesplit volgens rassegroepe. So ja. Was wit mense, zwart mense en Asier groepe. Ja. En wat hulle gevind het is dat die Asier groepe doen aansienlik beter as die wit groepe, en die wit groepe doen beter as die zwart groepe. Ja. Nou, van een biologische punt af kan jy
verstaan, daar's geen verskil in hulle mental capability om beter te doen nie. So, toe hulle verdere studies gedoen het, hulle gevind dat die enigste verskil tussen die Asier groep, die wit groep en die swart groep is wat hulle ouers van hulle verwag. Wat? Dis letterlik al. Die Asier student se ouer is 'n pa of ma is nie gelukkig daarmee as jy met 'n A- by die huis aankom. Ja, jy het 'n A of jy het beter. Ja. En dit is daai verwagting wat geskep is op die kind wat maak dat die kind die A kry. Yes. Dieselfde die wit leerlinge was weet B plus dan is jy fine. Ja. Die swart leerlinge was minder en hulle gaan oor waarmee is jou ouers gemaklik. Dit is so interessant. Goeie bliksem. So ja, ek moet nie een jaar lang rand door school, want ek beloof jou, ek kan. Ja, ek weet. ek weet, mense het my al gevra, weet, wat se vak op school is die belangrikste om te vat. Nee, weet, meeste mense sal vir jou sê wiskunde. Nou, obviously, dit hang af van wat wil jy gaan studeer. Ja, natuurlijk. School. Ja. Maar as ons dit heeltemal uitskuif, ek denk die vak wat die meeste belangrikheid dra is rekenaar toepassingstegnologie. Ja. In die day and age waar ons nou lewe, maak nie saak of jy 'n konstruksiewerker, 'n skrynwerker of 'n aktuaris is nie, jy gaan op some sort of Microsoft Office produk. Ja, natuurlik. En dit is 'n gesukkel. Het is 'n gesukkel in die korporatiewe wêreld, die mense, kinders wat uit die skool uitkom wat nog nooit Excel gesien het of nooit hoor. Yes. Nou moet jy vir hulle verduidelik hoe hierdie werk. Ja, en vir mense wat klaar weet hoe dit werk is, dit is moeilik om te begryp dat hulle nie verstaan hoe dit werk. Ja, maar jy sê hom nog nooit blootgestel daaraan nie. Hoe kan jy verwag hulle moet verstaan hoe dit werk? Ek verstaan, ja. So ja. Dis crazy, hoor. Ja, you know, dit is belangrik. Ek het agtergekom ook soos met van die mense wat ek op die podcast gehad het, ook, hoe belangrik dit is vir 'n kind om, ons het nou 'n bietjie daar gepraat, die manier hoe jy groot geword het, by jou ouer huis ook, en dan die manier hoe jy actually skool gegee word op skool. Mm. Ek meen, hoe jy gaan uitdraai as a kind, of as a mens, as a persoon. Mm. So as jy, ek meen, met ons, by, ek gaan nou nie name noem meer, maar in die laerskool, ons het vir wiskunde, het ons gaan speel op die veld. Elke periode. Yeah. Dis omdat ek dink dis die rede hoekom ek nie kan wiskunde doen nie. Ek het geletterdheid gehad op skool. Ek kan nie hoorgaan wiskunde doen nie. Ek kan nie. Want ek dink anyway die paar klas wat ons gehad het in laerskool was maar jou basiese wiskunde gewees wat jy doen van graad 1 af. Mm. Verstaan? Wel, graad 3, 4 af. Yeah. Maar die res van die goeders, ek het toe ek in al, en ek meen hoërskool ook, die onderwysers wat ek gehad het, was ook nou nie Kijk. Wonderlijke onderwijzers geweest. Nee. Die ding is, mensen die dingen, om terug te vatten naar, kom ons even financieel adviseren. Ja. Een partij mensen zal buiten zeggen, ja, ik wil niet financieel adviseren, want ek het een gehad en ek my ingedoen. En daar is baie sulke financieel adviseren al buiten. Maar dit is nie financiële adviseren wat dit doen nie. Dit is die specifieke persoon met wie jy ontmoet het wat dit gedoen ja. het. Jy krijg ook nalatige dokters. Ja. Jy krijg goeie dokters. Ja. Jy krijg het minder dokters. Jy krijg mense wat passievol is in hulle werk. En dieselfde gaan vir onderwijzers. Yes. Jy krijg onderwijzers, en ek nou vir jou sê, jy krijg passievol onderwijzers, kan ek jy beloof, daar is klaar 3-4 gezichte wat gaan jou kop op. Ja, ja. Jy kan onthou, jissie. Precies. Die onderwijzer was net passievol wat exactly. sy van my geleer het. Maar soos wat jy die bad dokters nie, bad prokureer nie, bad FA's kry die bad onderwijzers ook. Natuurlijk. Daar is onderwijzers en ek mik op niemand nie, ons sê niks name nie, maar daar is onderwijzers wat onderwijzers geword het, omdat hulle actually van gaan rugby speel het, en hulle het sportkunde gedoen vir 4 jaar, yes. nie gekwalificeer nie, en al 1 jaar extra gedoen en onderwijzer geword. Ja. Hulle hou nie eindelijk van kinders nie, dis net al wat hulle voor gekwalificeer. Yes, jy kan verstaan. Jy kan sien in die onderwijzers as hulle die ondergeen, en dis hardseer. Dis waar, maar dis waar wat jy sê. Dit is 100% waar wat jy sê. Maar ja, ons noem nie my naam nie. Ja, ek dis ook nie onderwijzers as skuld nie. Ek verstaan dit 100%. As jy bietjie dieper gaan delf en jy kyk wat word onderwijzers betaal, hoe lang studeer jy om 'n onderwijzer of onderwijzeres te word? Nou gaan kyk jy na 'n ander beroep, wat jy dieselfde tydperk moet gaan studeer om... Ja, en wat is die verskil? Wat is die verskil in pek? Ja. Daar is geen incentive meer vir kinders om onderwijzers om 'n onderwijzer te wil word nie. Yes. En as dit die geval is, dit gaan jy net al hoe meer mense kry wat net nie eindelijk daar wil wees. Ja, precies. So, dit is actually, ek wonder, nee, as een mens so 'n studie kan doen oor... Ons sê een kwestie van 10 jaar, kom ons vat het so, van hoe onderwijzers nou betaal word, en dan vat jy oor die volgende
5 jaar, nee, dan maak je die onderwijsstelsel dat jy as 'n onderwijser betaal word wat actually a reasonable bedrag is wat jy maandeliks kan kry, wat jy voel, ek hoorie, maar ek sal wil gaan studeer vir onderwijser, want hierdie is die voordele wat jy kry, hierdie is die pay wat jy kry, en dan wonder ek hoorie, maar wat gaan die verskil wees in die kinders se punte ook, soos as hulle eksamen skryf, hoe hulle geleer word op skool ook, en hoe die kinders se terugvoering ook gaan wees van, ek my, ja, die, ja, dit gaan bietjie moeilik wees om dit te doen, want jy gaan ons met vat wat skool gehad het, daai tyd, en nou... Dis a challenging story. Ja, dit is a... Maar dit is doable. Ja. Dit is nie onmoontlik nie. Maar ja, die punt is, something's gotta be done. Ja. Dit moet gedoen word. Ja. Die systeem wat ons het werk nie meer nie. En ons sien dit baie meer actually in lande soos Amerika. Soos ja, ons, ja. Amerika het iets skeef geloop en dit ja. is besig om te suffer van dit af. Yes. Hier nog nie heeltemal so. Hier, ons het eindelijk heeltemal een ander probleem hier. Ons het, een groot deel van die populatie is voorheen benadeel, ja. Het nie dieselfde access tot bronne, tot internet en dieselfde structuur wat die ander deel van die populatie ja. So, om het regverdig te maak, en het, jy weet, baie mense het die issue hiermee, maar as jy issue het, dan jy denk aan een beter strategie. Ja. Die enigste oplossing wat ons het vir dit nou, is om die slagcijfer of die standaard ja, te verlaag. Om het regverdig te maak vir hierdie deel van die populatie, ja. wat nie toegang het tot al die ja. En dit benadeel nou eindelijk allemaal. Ja, dit is waar het is. En het kom weer daarby van, dit is die resources en goeders wat hulle, wat die daai gedeelte van die populatie nie het nie. Hmm. As die regering dit net kan beskikbaar maak, verstaan, en so dat hulle kan van kleins af daai toegang het tot al daai goed, dink ek gaan dinge baie beter gaan ook. Yes. En dit is net daai daai manier van hoe hulle geeducate word. Mm. Verstaan? Mm. En dit tuin weer in met die finansiële goed van wat moet ons die kinders... Precies. Ek denk een van die most popular ene is mense wat uit school uitkom en vraag, hoekom het niemand my geleer hoe om my tax te doen? Ja. Ek is een financiële adviseur en ek is nou 29 jaar oud en ek het onlangs as gevolg van die feit dat ek een financiële adviseur geworden eerst geleer hoe om my tax ordentlik te doen. Ja. En dit, ek weet wat een groot gedeelte is daai net die van groot mens wees nie. Dis iets wat jy in praktijk kan gebruik. Ja. Jy allemaal moet het doen, allemaal moet tax betaal, allemaal moet tax betaal. Maar nou leer jy allerhande ander goed, wat ek kan eerst mee onthou wat ons geleer het in ons ekonomiese klasse nie. Ja. Weet ons nie, wat EBW geweest? Ek denk was EBW. Ja, EBW en... Ja, ek denk was het in twee gedeel, nee. Dit is hoe min import ja. het gehad het op ons. Precies. So ja, en dat mense een bykie meer financieel kundig is, ja. Jy weet, dat net self bykie meer verstaan oor risikos, financiële risikos wat jy kan loop. Ja. En ek denk, dit sal dan baie makkeliker maak vir die mense om die hulp van een financiële adviseur te gaan soek. Yes. En die regte goed te kry. Ja, nee, dit is scary. Ek meen, ek denk, as hulle dit ook nie kan implementeer, ook in die skole, en jy kan begin leer hoe die basisse goeders werk, van die naskool lewe, dan denk ek gaan dinge baie beter wees. Want nou, as jy naskool, jy weet nie wat jy actually wil doen nie, of jy het nie gaan studeer nie, en jy het jou eie besigheid begin, en nou weet jy nie hoe om jou tax te doen nie. Hoe, waar begin ek? Wie gaan sien ek? Ek weet, ek kan nie eers onthou dat ek het geleer het op skool nie. Ek kan nie dink dat daar enige les was oor dit. Ek is nie die beste persoon om te vraag nie, want ek meen, ek was meestal daar die dag. Maar ek meen, ek het nog steeds onderscheidings gekry, goed so. Ja, maar ja. Daai in homself is die issue. Ek meen, as jy vat, ek maak altyd die grap om te sê dat die wat die matriek wou hulle my nie laat skryf het nie, omdat ek 92 daar wesig was. Ja. En ons het die approach gehad van, wel, of as ek nie hier nie, as ek skryf en ek slaag, dan slaag ek. Ja. Maar dit is die issue. Die feit dat ek, as kind van 92 daar nie by die school was, nie nog steeds 3 onderscheidings kan kry, ja. Jy moet weet, dan is daar fout met die standaard, ja, met die precies. werk wat ons doen. Ek het een paar vakke geruil vir wat ons nie makkeliker ja, vakke. Ja. Maar nog steeds, dit moet nie eers 'n optie wees. Nie, om nie so ding wees soos 'n makkelike vak. Ja. Al die vakke moet op dieselfde standaard gegradeer word. En, yes. So, wat van Quentin wat sy 3 onderskeidings gekry het? So Quentin, is iets wat ons nooit kon verstaan het nie. Ons hele groep, ons het geleer,
En Quentin, ons weet Quentin het nie geleer nie. Je het dalk seker een vak geleer, dalk bedrijfs. 2 jaar lang geleer bedrijfs. En Quentin het altijd beter as ons allemaal gedoen. Maar je het opgeleid in die klas, het jy nie? Die tye wat jy daar was. Dis die ding wat altijd by my gaan stik is, ek weet Quentin het ook altijd gesê, hy het opgeleid in die klas. En ek het dit, ek denk my maal het vir my ook gesê, as jy net opleid in die klas, dan sal jy, goed, dan hoef jy nie so hard te leer nie. Nee, nie dat jy nie hoef te leer nie, maar en ja, dit is net een ding, as ons verkunde vir hom, maar hoe nie, het opgeleid in die klas. Ach, en ons kon het nie verstaan nie. Ek denk mens moet ook vat soos in termen van cognitive ability, van wat jou brein kan doen. Ook onthou dat op laerskool het ek skaak gespeel. Ek sê altyd die feit dat ek skaak gespeel het my gehelp met memoriseerwerk. Want, ja. Dis iets wat jy doen, jy dink vooruit. As jy enige skaaks, jy kan enige skaakspeler wat professioneel speel, jy kan al die stukke van die bord afhaal en jy kan, en hy sal vir jou terugpak. Ja. Daar het ek teen jylle skaak gespeel sonder om vir die bord te kyk en jylle gewen, yep. Want ek kon memoriseer wat die stukke was. Maar dit is iets wat, dit nie, man. En dit is nie iets wat ek geleer het nie, dit is nie iets wat ek aande voorbij gesit het en gemediteit het. Ja. En dit is net iets wat gekom het met die skaak. Ek het die skaak geniet en dit is net iets wat ek geleer het. En dis die type goed wat ek voel, mens moet meer inwerk in kinderse lewens. Precies. En dit is die goed wat maak, dit is wat jy kan fysies value sien later, ja. Soos in hoërskool, waar ek rechtig, ek meen, kom ons beat nie around the bush hier nie. Ek het minimale effort ingesit in hoërskool. En as jy na my rapport, ek het my rapport like dat lyk het jy so nie, ja, precies, het lyk asof ek daar hard gewerk het, ja, exactly, so, ja, ek weet, dit is a issue op sy eie. Ja, maar een ding ook, ja, soos elke keer as ons nou examen gaan skryf of so iets, en dan, jy het partij keer, dan vat jy een van ons boeken, dan gaan jy gegaan dierie goed, en dan kom jy resultaat, en as ek van Quentin, hoe de moer, kry jy 10% meer as ek. Ja, ek, ja, ek denk is nog steeds net die memoriseer factor. Dit is die ander issue wat ek het met school. So ja. Ek het beloof, ek sal nie verder rentroepen. Dit is die laaste keer. Ek het altyd gevoel, even die leders wat rarig goed doen, wat ja. 90% van alles krijg en rarig effort in sit. Vra een week of 2 weke na het examen skryf het, laat hulle weer al examen skryf. Kyk hoe goed hulle dan. En jy sal vind dat hulle doen nie vreselik goed nie. Die school leer jou nie kennis nie. School leer jou hoe om te leer. Tydelik. Het is asof kinders die informatie absorbeer en hulle leer, want hulle is nou gestres, hulle moet goeie punte kry en dan half die informatie uitkots op die vraagstel en dis die laaste keer ever wat hulle dit gaan onthou. En as jy nou vir hulle weer die vraagstel moet vraag, ken hulle niks. So die concept is dan, why did you do it? Wat het jy dan geleer? Exactly. As jy niks van die goed wat jy op school geleer het, nou nog steeds het nie, dis 12 jaar van jou leven, wat het dit dan nou gehelp? Precies. Eindelijk. Ek onthou, ons maak nou grap, ek het 2 uur lang studie vir bedrijf. Ja. Ek onthou tot vandag toe nog die 7 stappen van probleem oplos. Tot vandag toe nog, ek het 1 keer die vraagstel geskryf. En dit is waar het gaan. As jy nie dit nog steeds onthou nie, dan hoekom het jy deur die hele proces precies gegaan? Ja, exactly. Ek het achtergekom, actually, na school, toe ek in die foto's en die gedus ingegaan het, toe kom ek achter, ek is nie iemand wat, ek moes, of ek het agtergekom, ek moes meer opgeleid het in die klas, van dan so ek baie meer ingeneem het. Ek kan nie ding lees en so leer nie. Ek kan nie, dit is nie hoe ek is nie. Toe ek die video's begin kyk het, hoe een camera werk, en hoe Photoshop werk, en Lightroom en die goed, toe neem ek in, en ek het, soos ek goed gekyk het, kyk, obviously was ek moes geïnteresseerd aan gewees, ek denk dit speel ook aan een rol, maar ek het gekyk, ek het geluister, ek het ingeneem en ek het gaan toepas, verstaan, en dit het my gehelp, en ek het daar eers besef na school, ek hoorie maar, dit sou my baie meer gehelp het as ek actually opgeleid het in die klas, want ek is iemand wat visually inneem, ek kan nie so leer, ek kan nie een ding, as ek moes fotografie gaan leer het, letterlik uit die boek uit, sou ek het nie gedoen het nie. Yes, en die kans is, jy sou ook dan nie nou dit gedoen het nie, want jy sou nie al van gehou het. Precies. Dit sit vir jou negatieve stempel op. Exactly. Ons het, dit is deel van die school ding, waar allemaal word op een methode geleer. Ja. So, wie gaan succeed? Die leerders wat uit die een methode uit kan leer. Ja. Weet ek, as ek myself vat, in die, kom ons gebruik die korttermijnversekeringsassessering. Kom ons sê, dit is gebouwenskade. Ek kan uitgaan, ek kan vir jou
verduidelik, daai muur is nie volgens boustandaarde gebou nie, want so en so en so. Yes. Die dak is nie volgens boustandaarde gebou nie, want hierdie en hierdie en hierdie is nie reg nie. Ja. So teoreties kan ek vir jou 'n huis bou van fondasievlak af op. Enig iemand wat my al ooit sien 'n rakkie opsit met 'n boor, weet ja. dit is nie 'n ding nie. Ja. In practicality kan ek niks, ek kan nie met my hande werk. Yes. Ek is 'n ou wat teoreties jy weet, informatie yes. kan inneem yes. en dit weer kan, jy weet, uitgeen. Maar sodra ek my handen moet werk, dan is dit is onveilig vir allemaal. I mean, dat is letterlijk een reel in huis, dat ek nie boor mag gebruik nie. So, dit is bad. Dit is verig bad. En dit is precies wat jy sê, nie allemaal leer op precies yes. selfde methode nie. So, hoe kom forceer ons, jy weet, al die kinders door die bottleneck, en net die wat op die methode, jy weet, gemakkelijk is, is die wat gaan ja, vooruitkom. Precies. En nou lewe jy hele lewe lang, dink jy is dom. Ja. Want hoe? Jy het nie school succes. Ja, exactly. Ja, ek denk, ja, dis, een mens kan eigenlijk so diep in delf, nee. Hoorie, maar voordat ek oorgaan naar die sponsors toe, wil ek gegeven, so jy doen wat van praat dat al reel is, dat jy nie mag boor in die huis nie. Daar was actually, ek weet nie of het verlede jaar hy sy channel begin het nie, maar dit was in lockdown se tyd gewees, en of dit al voorheen, ek denk het was al voorheen gewees, maar verlede jaar was dit net 'n moes hype gewees, van die ou, wat een channel begin het, waar hy vir mense leer, hoe om te boer, hoe om 'n wheel to change, vir letterlik vir mense wat nie 'n paar figuur gehad het, hoe hulle groot geword het, of wat hierdie goeders geleer was nie. So hy leer vir jou letterlik hoe om planning te doen, soos hoe om as 'n kraan lek, hoe om dit reg te maak, hoe om 'n wheel te verander. Ek is baie bekend met die kanaal, ek ken die naam. Daai. Ek weet nie hoe lang bestaan het en of het in lockdown is. Okay. En is this actually by nice week as boss. Moose so nice. So, dit is actually een moose cool ding ook, wat een mens so visually kan inneem. Ek meen, vooral as jy, kom ons vat bijvoorbeeld, as jy nie een paar figuur in die huis gehad het nie, of jou pa het jy net nooit geleer om een wiel te verander nie. Daai is so een lekker ding om, en ek denk baie van die mense, as hulle iets visually sien, dan kan hulle actually dit toepas, en hierdie gaan daar en hierdie gaan daar, so dit is heel makkelijk. So ek denk so een manier van leer is ook actually baie beter vir mense. Ja, ek denk, een groot ding van, jy weet, die mense kan nie praat van allemaal sy ouders nie, maar jy weet, wat ek beleef het in ons ouders se generasie is. Daar was baie neergedruk op failure, ja. op iets verkeerd doen. Ek is baie teen dit. Ek voel, as kind moet jy soveel verkeerd doen as wat jy moontlik kan. Ja. Jy moet uitgaan en jy moet gaan fail. Ja. Want as jy nie fail nie, al wat het vir my beteken is, dan is jy nie bezig om enig iets niets te probeer nie. Ja, precies. En as jy nie iets niets probeer nie, is jy nie bezig om te groei. Groei nie. Exactly. En weet, baie mense maak altyd die joke van toe jy die flits vir jou pa moes gehou. even dit het jy verkeerd gedoen. Ja. Maar dit is die waarheid. Dit is, en jy is so hierdie vrees in geboender van, jy weet, ek gaan, en dit is wat, as myself hier gebruik, met karrewerk bijvoorbeeld, ja. Ek weier, want ek is so bang ek doen iets verkeerd. Ek gaan iets breek. Iemand gaan my raas. Ek is 29, ek is bang iemand gaan my raas. So, en kyk, en jy nou kan jy sien, hoe hou dit mens terug? Yes. Jy weet, en ek het op een stadium, ek meen, jy weet nou van toe ek nou ophou drink het en ophou rook het en al die ander slechte gelos het. Ek het besluit, nee, ek gaan leer om aan elkaar te werk. Yes. En ek het besluit, ek gaan leer op my manier, jy weet, soos wat jy nou gesê het, allemaal op die verskillende manier. En ek is obviously heavy into e-sports en games en die type goed. En ek het toe op een baie nice ding, wat soos basis soos een mechanic simulator is. En die great. Excuse, mense kry een simulator vir alles, nee. Jy kry een simulator nou vir alles. So, ek so cool is. Jy moet sien, ek het een simulator vir alles. Want dit is precies die ding. Jy kan dit breek, jy kan het opfok, heeltemal. Dit is virtual. Yes. Don't care. En dit is amazing hoe verskrikkelijk, ek kan nie genoeg intenseness daarop sit, op hoe baie jy leer, as die vrees vir failure het weg is nie, dan, dit is regtig die mindspace waarin jy leer. Dit is so. Maar ja, ek moet sê, soos die simulators goed, dit is insane. Ek nie geweet, mens kry soveel simulators vir al die verskillende goed nie. Is so in detail nou vandag. Dit is. Ek meen ek vind Marcus is groot op die farming simulator, wat ons nou ook oor gepraat het, en ek het ook een paar keer, en dan, soos wat ek nou speel, dan praat oor hier en hier, en is ek van, hoe de hel, en hy het dit geleer,
as gevolg van die Farming Simulator wat ek gespeel het, al die name en wat hierdie ding doen en cultivators en daai goeders. Ek het dit ook nie geweet, maar toe ek begin speel, toe is ek van, ek weet niks van boerdery af nie. En maar daar weet jy nou? Daar is 'n paar goeders wat ek weet, ek hoor jy, as ek hierdie ding sien, soos enema as een van die abnormal loads, en ek sien hierdie ding, so van, oh, ok, ek weet wat is hierdie. Yes. Verstaan? Yes. Net al die klein goeders, dit is ook net om jou algemene kennis bykie ook te groei, as ek het so kan stel. En dit klink soos een stupid ding, soos die mechanic simulator. Dit klink soos een stupid ding, maar ek meen, soos jy sê, as jy wil leer hoe hierdie goeders werk, gaan doen het op tyd. Ja, het is, ja. Ja, net so dat jy daai, net die, ek denk die basics kan wees, soos hoe om een spaakplak te vanner, en daai goed, of hoe om, jou. En even al gaan jy nie gebruik nie, ek meen, daar is ek ook nou, ek vat my nog steeds mekaar in vir die dienst, ek weet nou hoe om het te doen, ek meen, jy kan ongelukkig nie meer tyd koop, nie. Ja. Soos, het vat my nog steeds waar het een normale oud 30 minute vat my sy kaart dienst, vat my een goeie 4-5 uur, want ek is nog steeds een flip en inbalied met my handen. Maar ek weet hoe, en exactly. So die situasie vir dit roep, een dag, dat ek moet het self doen, dan gaan ek dit suksesvol kan, ek gaan dit baie langer vat om het te doen. Ja. Want het is net nie my aanbag nie. Precies. Maar ek kan, ek het het nou geleer, en, ja. En ek denk, mens voel ek beter as een mens, hoe meer jy leer. Ek is een voorstander vir jou brein, jou mind begin te terreer die dag wat jy ophou nie weer goed leer. Ja, dis waar. Dis hoekom ek weet mense sê vir my, ek is, jy weet, hoekom leer jy die taal, of hoekom speel jy nou die instrument, yes. Die type goed, maar ek voel, jy moet die hele tyd nie weer goed leer. Ja, natuurlijk. Ek van nou by al die geters, die tale, wat jy praat, en jyself leer het in instrumente. So, voordat ons verder aangaan, wil ek net gou vandag sê, dankie sê vir ons sponsors, so ons is nou weer terug met julle. Ek kan nie glo, hier is so moeilik nie. Ok, eerste ding wat ek wil doen is, ek wil net vandag dankie sê vir ons sponsors vir hierdie episode. En nie net hierdie episode nie, hulle sponsor Novemberse episode is, dan December en Januari ook. En soos julle kan sien, dit is Manscaped. En ek gaan nou bykie verder gesels oor Manscaped en hulle ongelooflike cool packaging. Ek meen, kyk net hoe cool lyk hierdie. Ek sal nou nou veel mooi in detail wees. Hierdie ook hier kan sê. Ok, soos julle weet, het die somer aangebreek en meeste van ons gaan op vakantie en as ons op vakantie gaan, gaan ons see toe. Ek meen, as jy see toe gaan, dan wil ons nou een bykie lyf wees. En vir die van julle wat nou hierdie afgelope paar maande bykie geoefen het vir December vakanties, wil ons nou mooi en netjies lyk en jy wil groomed like. As jy nog steeds nie seker is wat die geskenk jy vir December vir jouself wil koop nie, of vir 'n geliefde wil koop nie, dan is Manscaped die ultimate geskenk vir jou. En die rede hoekom ek dit sê is, eerstens, die packaging en hoe die branding en goeders like, en dan net, wat ek nie veel mooi wys, die ongelooflike cool gift set wat jy kry, om 'n grooming experience van 'n leeftyd vir jou geliefde te gee. So, voordat ek verder aangaan, as jy jouself wil bederf met 'n ou Manscaped geskenk, of vir jou geliefde, dan kan jy op manscaped.com die kode gebruik, fucking man, dan kry jy 20% afslag op jou order en free shipping. So jy kan net fucking man spel FKN, MAN, manscaped.com en hulle het Suid-Afrikaanse website, dan kan jy net die kode gebruik en kry 20% af op jou order. En soos julle weet, het ek al gemention dat ek my al 'n paar keer geniek en geknyp het en raak geskeer het met 'n gewone trimmer. En ek wil net vir julle sê, hierdie produkte van Manscaped is in next level en dit is sulke goeie kwaliteit en dit gee net 'n lekker experience. En dit is tyd om op te keer en vir jouself die gift van shaving te kry hierdie vakansie. Ek praat van die Manscaped Perfect Package 4.0. En die Performance Package 4.0 is natuurlik die beste in die besigheid. Hierdie hygiene bundle sluit in die Lawnmower 4.0, wat hierdie oukie hier so is, hy is nog in sy box, gevele wees. Dis dan nou jou trimmer, hierdie oukie. En hy het 'n liggie, wat ongelooflik lekker werk, maar gaan nou verder by hom uitkom. So hy sluit die oukie in, die Weed Whacker, wat jou oor en neushare trim, ek gaan nou by hom uitkom, dan sluit het ook in die boxers, die travel kit en liquid formulations.
So die nuwe lawnmower 4.0 trimmer is waterdig en het ook advanced skeensuif tegnologie om snye en knype te verminder. En het selfs liggie om jou te kan help sien waar jy skeer, soos ek nou vir julle gewys het. En ek moet sê, hierdie liggie kom nogal handig wanneer dit load shedding is. Glo dit of nie. Hy is actually, wel met al die ligte aan, hy is skerp. So as dit helemaal pikdonker is, daai ookie werk. En dan die weed whacker, oor een neushaar trimmer, kan jy help om daar die vieselike onkruid in die neus en ore te whack. So dit is hoe hierdie ookie lyk. Ek gaan ons sommer net so vir julle wys. Hierso is hy nog uithaal. En hy het ook skeensuif tegnologie om tugs en trekke en al goeders te verminder. En hy is ook, hy kom met de charger en alles, so jy kan hom net charge en dan kan jy hom in die travel pack bysit, maar gaan nou by die travel pack kom. Die performance package sluit ook die crop preserver in. Dit is die ouderend vir jou ballas. Dit is letterlijk een rumpie wat jy op die ballas smeer en ek moet sê, dit ruik ongelooflik lekker en dit het net so lekker cooling effect, so dat jy vars en skoon voel. Hulle het ook die Crop Reviver in, wat een boltuner is, wat jou seens ten alle tye vars en skoon sal hou. Misschien is jy ook aan die andere kant van die muur en jy weet nie wanneer jou volgende stort gaan wees nie. En dit is waar die Crop Mop baldoeke inkom. Dit is hierdie oukies. Ek weet nie of hy met lekker focus nie, maar hierdie kan jy gebruik as jy travel, sê nie maar jy hike of jy het gaan kamp of so ietsie, en daar is nie water nie, of daar is nie een stoort nie, kan hierdie oukies gevinnig so paar wipes gee, en reik jy vars en reik skoon, en dis asof jy een lekker stoort gevat het die ochend. Dan het jy ook stinkvoete, en Manscape kan jy help met dit ook. Die voetduster voetdeodorant is gemaakt om reuke van die vuilste en stinkste voete te verminder. Ek gaan soms so oukie van die product hier so sit, en wil jy ook ooral lekker ryk, dan het hulle een clone vir jou, die Manscaped clone, en ek sê vir julle, die goed ryk so lekker. Die refined parfum van Manscaped is een skoon en vars clone, wat ontwerp is vir een regte gentleman. Boonbehalwe alles, het hulle self die Shed Travel Bag ingegooi. Dit is nou hierdie oukie wat jy bykry by hierdie hele package, sodat jy al jou producte hier so binnenin kan sit en dit maak het lekker vir travel. Ek weet nou nie of hy lekker focus nie, maar hier so is hy. Dan het hulle ook die Manscaped Boxer, wat help sodat jy oukies nie skaaf nie en om jou hele pakket net by mekaar te hou. Dit is ook hier so in hierdie pakket en het sit verskrikkelijk lekker. En het ook so lekker sagte materiaal. Oké, okay, so jy krijg 20% afslag en free shipping met die code FOKKENMAN op manscaped.com. Want jou gedurende hierdie somer spandeer jy dalk meer tyd met jou ballas buite, so jy kan net sowel hulle mooi maak. Jy krijg 20% afslag plus free shipping met die code FOKKENMAN op manscaped.com. Dit is 20% afslag met free shipping op manscaped.com en gebruik die code FOKKENMAN. FOKKENMAN spel net weer FKNMAN. Er is tyd om hierdie Manscaped Movement saam met ons en saam met hoeveel miljoene mans te join. Ok, so dit is al van nou. Kom ons gaan terug naar die podcast toe. Ok, en ons is terug. Hoorie, ek is so. Ek gaan al Quentin's details, as ek het nie gemention het, die gaan ek hier onder sit ook. So as julle om wil contact, dan is julle meer as welkom. Ek sal jou e-mailadres en al dis. Ek sal nie jou cellfoonnummer as dit allemaal jou spam en jou stalk en al goed nie maak. Dat is fijn. Ek sal e-mail en alles sal ek al onder sit vir die mense as hulle wil contact vir financial advice. Dat is belangrik. Dit is belangrik. Oor die tale wat jy praat en jy self geleer het ook en die instrumente wat jy speel. So ek ken vir Quentin, ek ben, van wat ek Quentin ken, weet ek hy speel gitaar. Ek dink dis die heel eerste, is dit die eerste instrument wat jy gespeel het, of was dit actually klavier? Nee, het was gitaar, ek het daar, ek dink jy sal het nog onthou, ons het daar boksgitaar gehad in my pa's huis. Yes. Die twee onderste snare was missing, nee, was nie twee onderste snare, was die tweede en die derde, die A en die G. Yes. Snare was weg, want ek weet ek kon nog die intro van Nothing Else Matters, was die enigste wat ek kon speel. Wat ek kon speel. Is dit die ene met die, het hy nie so blauw of een vis of soeets? Hy die blauw vis. Blauw vis, ja, ek onthou die, soos gister. Ek het die een
tune maar getokkel en getokkel en getokkel en ek was, jy weet, ek was intrigued geweest. Ja. En toe het daar so ou boekie, gitaarboekie ook uitgekom op stadium. En ja, toe het my pa weer getrou en ek, ja, die nuwe stiefmaat het my gevat. Ek was 16 jaar oud, was baie chuffed geweest. Ja. En vir my elektriese gitaar gaan koop. En dis maar basis waar het begin het. Dis hy wit en zwaarde ene, nee? Yes. Ja. En jy het hem nog steeds, nou? Hy hang daar in my huis, ja. Ja. So, ja, van dat ek Quentin ken, weet ek, hy het die instrumente gespeel, wel, dit was die boksgitaar gewees. En so deur die jare het jy jouself net geleer met klomp ander goed. Ek meen, jy speel tot viool. Waar in jou leven het jy tyd gekry om dit te leer? Kijk, viool het my getoets. Ja, ek dink jy het last gesê. Dit was, die nie om die ding te speel, nie dat iemand jou ooit die klug vertel van, is moeilik om viool te speel. Ja. Dit is moeilik om die donkerse ding recht te kry om te speel. Dit is die opstel. Ja, dit is een story. Jy moet die brug inset, en jy nog in antwoord, dan moet jy eerst die, so jy het groot tuners aan die kant, ja. Wat jy moet intune. Ek het obviously nooit tuners nie, so ek tune maar al volgens die oor, ja. En jy nou basis fine tuners ook, om nou na die laaste bykie te kry. So nou nadat jy jou vijfde snaar gesnap het, en al die snare weer replies het, dan sit jy nou jou brug in. Ja. Maar jy is nog nie recht om te speel nie, nee meneer. So, nou het jy hierdie boog, ek denk dis die rechte term van die boog, ja. En natuurlijk die paardhare, yes. Wat ons nou gebruik om te speel, maar weet, hare gaan net krap in die snare, so jy het iets nodig om dit basis vast. Hare geknapt in die snare, so, dit klink soos een manscape daar. Ja, nee, dit is een moose story. So jy krij hierdie ding wat lyk soos een blokkie seep, hulle noem het rosin, ja. En jy wryf nou die hare teen die rosin vir 2 weke lang. En dan eventually, dan kan jy nou speel, ja. Vir 'n paar minute. En die ander ding van viool is, die ding is met gitaar, as jy verkeerde noot speel, is dit maar net 'n dead note, dit is maar net 'n kling daar of 'n ding hier, so, dit is nie die ergste nie. Klavier is even beter, jy is minder geneig om 'n afnoot te hoor daar so. Ja. 'n viool wat nie reg gespeel word, klink tragies. So, jy weet, baie jammer aan my bure en my dran. Dit moes tragies gewees het vir hulle ook. En ek dink rarig, dit was net die opstel van die ding wat my so negatief gehad teen viool. Ek het net die ding van, ek hou nie nog van om te sê, ek het nie suksie daar nie. Ja. So, dit was die van die groep wat ek letterlik net deur gesing het, tot op 'n punt waar ek decently kan happy birthday speel op viool. En dink kan berre en om nooit weer hoef te gebruik nie. So, ja, ek like nie om vir mense te kan sê, ek kan viool speel nie. Ja. Ek weet hoe hy werk en ek weet, ek kan om basically manoeuvre, maar is nie daar nie. Definitief nie my beste instrument. Nie. Maar hoeveel instrumenten kan jy al te saam kan, of nie? Wel, hoeveel instrumenten kan jy speel? Wel, ek kan enige vorm van gitaar speel. Ja. So, enige akoestische, elektrische basgitaar, yes. Banjo, dat ek kan enige gitaar speel. Klavier, dat ek natuurlijk toen ek geleer het na die gitaar leer speel het. Yes. Dromme is maar, ek weet, ek is nie een goeie drummer nie, maar ek weet, ek kan een beat hou. Is dat yes? Ek dink nie, ek mis enig iets, nee, dink ek het alles. No. Ja. Dit is net klomp gitaar. Yes, ja. Exactly. En ek het, eers later het ek toe eindelijk my liefde vir klavier ontdek. Ok. Toe een van die vriende op school vir my sy keyboard geleen het. Obviously, ek nie geld gehad vir keyboard nie, yes. Die keyboard gehad wat ek nie gebruik het, en ek vraag toe weet, kan ek net vir soos 1 week of 2, voordat jou ouders achterkom, en ek sê, actually, wat, kan ek om met leen vir Rikkie. Exactly. En hy leen toe vir my dit, en ek was net smitten, completely, yes. En ek denk, my maat met toe nog gehelp, soos op junk mail en goed soek. Toe het ons actually een ou gekry in Centurion, wat een ou keyboard gehad, wat hy net wil verkoop het vir 500 rand. Hy het nog my pa ook nog geken, so hy het nog verkoop vir 200 rand op die einde van die dag, so was toen nie sterk op my zakgeld geweest nie. En ja, toe met die keyboard begin neer speel, en dan later het ek van ordentlike Casio gekry. En alles is self-taught? Alles is self-taught. So, mense wat kan klavier speel, ja. Kyk baie af op my. Ja. Vir die rede is, jy het een manier wat jy klavier eindelijk moet vasthou, so jou vingers sal gewoonlik tussen die swart klawers hier inkom en jy sal met al 4 jou
vingers sal jy dan speel. Ja. Omdat ek self tot is, gebruik ek glad nie my pinkies nie, selfde gebeur in gitaar ook. Okay. Soos my gitaar het ek 'n vreselike weird manier dat ek my gitaar vashou, wat maak het my gewrigte eintlik baie seer kry. Okay. As ek natuurlik 'n normale coach gehad het, sou ek nou dit van die begin af reg vashou. Yes. Selfde met klavier, ek speel net met hierdie vingers. Wat? Ek sal so nou en dan met die regterhand sal ek my pinkie gebruik. Ja. Hierdie kant se pinkie is dom. Dat wil ek nie lekker. Maar ja, as ek sê self-taught, I don't mind. Ek kan klomp goed speel en ek ja. Ek is baie gemakkelijk. En jy is gemakkelijk om, dit is die ding. Ja, so, it's good. Who needs coaching? Maar ek meen, dit is die ander ding ook. Ek meen, wat is die app wat jy gebruik, of nie die app nie, die ding op die rekenaar wat jy gebruik vir die gitaar? Ek weet wel van die praat, as die ding waarop ek die tabs gelees. Ja, die tab ding. Gitaar pro, ja. Ek weet die ding was ook permanent oop gewees. Ja, ek het toe begin lief raak vir compose en vir skryf. Yes. Muziek skryf, so ek doen dit tot vandag toe ook nog. Maar ek meen, ek gaan nooit een muzikant wees nie, maar ek denk hier is, dit is belangrijk goed om jezelf mee bezig te hou. Ja, natuurlijk. Voor mij was het een groot ding gewees, weet, op school doen jy ook die aanlegtoetsen. Ja. Ook een ding wat ek een vreselike issue mee het. Het persoonlijk vir my gesê dat, jy weet, ek so verskriklike linkerbrein logische denkers. Ja. Ek sal in die wetenskappe ingaan, computer programming, die type goed. En ek hoef nie te bother met kreatieve lijne soos muziek en die type goed. Ja. Jy weet beter as enig iemand, ek hou nie af van as iemand my sê wat ek kan en kan doen nie. Dit is so waar. Stien vir Quentin, ek kan nie dit doen nie. En dit is... Ek denk net, ek het muziek net op 'n ander manier geleer. Ek kan nie soos ander muzikante daar 'n ding luister en dan om hier speel nie. Ek het nie daai talent nie. Maar ek is, jy weet, as mens is ons goed met pattern recognition en ek gebruik aan pattern recognition om te kan speel. Jy, as jy oor en oor en oor en oor speel, jy gaan eventually gaan jy agterkom wat klink goed en wat klink nie goed nie. En jy gaan dit wat goed klink, gaan jy aanhou speel en so leer jy. Precies. Vat bietjie langer seker as die normale manier, maar ja, baie geld gespaar op coaching. Ja, natuurlijk, dat doe ek. En dan wil ek, ek wil nie eens het albei kom, maar met die tale wat jy ook geleer het, nee, die eerste ding wat ek oor wil praat is, jy het gebarentaal, nee, yes. Het jy self geleer ook, nee, en jy, ek nou die story wat jy nou laatst vertel, jy was by jou cliënt gewees actually, en die cliënt was toe doof gewees, en jy het met hom die bietjie gebarentaal gepraat. Ja. Maar wat het toe gebeur? So, want ek het dit nie geweet nie. So daar's, ek ook nie. daar's a verskil tussen hulle noem het ASL, is American Sign Language, dat ek geleer het, want dis wat op die internet beskikbaar is. Ek lach. Ek het gedoog sign language is sign language, okay, so dit is nou obviously een van die probleme wat jy bekend in gesig staar as jy jouself al probeer leer, als niemand wat vir jou wees wat sy verskil nie. En dan is daar European Sign Language, en jy is gaan nie geloof die nou is South African Sign Language. En hulle is, dink aan het as verskillend dialek, ek weet, dit is nog steeds meeste van die goeds baie die selle, maar het is nie alles dieselfde nie. En ja, ek het vreselijk geëis is al met die ouwe en te kere gegaan en hy het op die stadium van my gesê, hy verstaan nie wat ek sê nie. En hy kan ook maar net praat, hy kan lippe lees. Ja. So ek, oh, wow, ek probeer al die cool goed doen. En meanwhile, kan ek net soos normale mens met hom praat, maar dit is ook, jy weet, ek kon ook sien, hy waardeer, actually. So, yes. Ek kan definitief jou sê, mense wat sikkel met hoor, doowe mense, waardeer verskrikkelijk baie, as jy, kyk, jy moet ook verstaan, al my ander tale wat ek geleer het, wat ek kan praat. Skies, oor jy, ek is jammer as jy leer die vliegtuig, hoor. Ek mag dalk daar wees, maar ek moes die vensters oopmaak, want dit was rarig baie warm geweest. So, ek is jammer as julle so paar karre of tooters en aardigders hoor, maar dit is nou maar vir hierdie episode so. Ek glo die luisteraars sal sterk wees. Ja, so, ek weet, hulle waardeer dit rarig as jy met hulle begin praat. Ek meen, ek kan nie gebarentaal goed praat nie, ek kan nie Frans goed praat, yes. Latijns goed praat nie. Maar ek kan net 'n paar goedjies sê, wat, en net die klein bietjie laat mense soos hierdie ou try actually. Probeer, dis, ek verstaan het 100%. So, ja, dit is, ek weet nie, ek is nie spyt een dag vir die tyd en effort wat ek in het. Ja, natuurlijk. Ek meen, dis iets wat altyd bij jou gaan bly ook, anyway.
Ja, sort of. Met tale is het moeilijk. Ek denk jy moet constant leer. Want jy moet constant leer, praat. Ja, en constant hoor. Praat. Ja, en hoor, ja, want anders fade het. Mm. Ja. Maar oor, maar hoeveel tale het jy jouself leer praat? Drie met gebaar. Yes, met gebaar. Dus Frans, Latijns, geen weet wat ze reden, en gebaar. Oor, maar het jy net, hoe kom het jy besluit op, wel, Frans verstaan ek, maar Latijns? So Frans, daar was 'n tyd in my lewe wat ek baie naby was om die French Foreign Legion te join. Ja. Maar 'n fase wat ek gegaan het. Yes. En ja, ek besluit wel, ek sal 'n baie goeie recruit maak as ek kan Frans praat. Exactly. So ek het besluit om dit te doen, maar ek het nooit oorgegaan nie. Latijns het vir my gegaan oor, as jy kyk na tale, tale kom van 'n ander taal af. Yes. Dit is meer 'n evolution of language of communication as wat iemand net met 'n ander taal opgedaag het eendag. Ja. So ek het, omdat Latijn so oud is en baie van die woorde wat jy in Engels kry, ja. Is van Latijnse oorsprong af, het ek besluit dat ek Latijns leer en dan kan ek van daar af, kan ek, jy weet, verder beweeg en die tale gaan makkeliker wees. Yes. Dieselfde met Frans, ek meen, Frans, enige woord in Engels wat met ION eindig, soos information. Ja. In Frans is net information. Ja. Jy spel hom precies hetzelfde. Ja, spreek hom net bykie anders uit. Ja. Daar het jy nou net een woordeskat van 670 Franse woorde gekry. As jy die woord in Engels ken, wat eindig met ION. ION, ja. Behalve education. Education is edumacation. Ik weet nie hoe kom het hulle so gedoen. Edumacation. En ons twee okay. ander ook, wat ek nou nie kan onthou nie. Maar weet net, ons twee ander. Hoor jy maar, is het... Het is nie twee tale wat jy nou... Het is twee kak moeilike tale, anyway. Wat er een was die makkelijkste gewees om te leer? Op een manier, of is het maar al twee eeuwen? Is ieder oor. Is het? Ja, Latijns is nie moeilik nie. Is nie, nee, ek sal gedink, het is moeilik. Dis, ek weet nie, dat is vir my soos een type van een... mense praat van, dis so moeilik soos Latijns. Ja, dit, maar yes. Dit is rarig nie, Latijns is baie straightforward. Okay. Praat die nie spelreels, nou jy kan sê, maar spelreels is bykie dodgy, ja. Maar as jy dit eerst van die knie gee, dan maak het dan, sin. Okay. Is het taal wat rarig sin maak, yes, begin yes. Verstaan. Okay. Frans is eigenlijk baie moeiliker as Latijns. Ja. Baie reels. Ja, ek weet die reels vir mannelik en vrouwelik en nie net ja. Dit nie, maar klomp ander goed. En dan moet jy nog gehoor. Actually die goed kan uitspreek, ja, wat ja, ja. Baie moeilik is om ja. Partij word. Ja. Maar ek denk, dit is ook, een lekker taal om te kan praat ook, of nie, te kan verstaan, actually. Jy hoef nie dat soos vlot te kan praat nie, maar ek dink as jy actually kan verstaan wat die ou vir jou sê in Frans, en jy kan bykie terugpraat, en dan kan hulle oorskakel in Engels toe, want ek meen, ek en André was nou al in Frankrijk gewees, en as jy daar dadelijk Engels praat, first-hand het ek achtergekom, ou is fokken ongeskik met jou, hoor. Hy... Snaaks dat twee tale wat so na by mekaar is, nee. So niks mekaar af. Wat ek nou vir jou gesê het van Engels en Frans vir die cellen is, moet het asjeblief nooit vir een Engelsman of vir een Fransman sê. Ek weet, nie hulle gaan dit vokkel uit. maar ja, ek meen, ek het toe achtergekom, ek hoor die, maar as ek eerder net Afrikaans praat, en hulle kyk so vir jou van wat sê jy, en jy gaan dan Engels toe, ander, hulle is helemaal anders met jou. Mm. Baie vriendeliker, maar as jy Engels praat, hy sê of niks nie, of hy is net ongeskik met jou, ja, hy nie, of sy. Nie issue met die taal nie, die issue met die land, soos yes, ek kan sê. Exactly. Groep mense, ja. En ek sal nie sê, allemaal is so nie, maar ek meen, as jy een taxi bestuurder of soeits gaan kry, en jy praat met hom Engels, ek is maar meerderheid hulle, dan... Maar dit is sommer dadelijk, jy kan sommer voel. Dit is sommer animosity in die lig. Ja. Maar as jy Afrikaans praat, jy sê sommer net so paar sinne. Mm. Ek nie weet wat jy sê nie, jy kan, maak as jy met hom praat, jy sê net een sin in Afrikaans. As jy raak kyk geef, en ek verstaan jy nou nie, jy skakel oor Engels toe, en dan is hulle fijn. Solank jy het nie Engels maar is nie, is ja. Ek weet nie hoe die Amerikaners wat daar gaan vakantie hou, ek weet nie hoe, hulle krij seker maar, ek weet nie, Uber Black. Ek weet nie. Iemand wat net nie met jou praat nie. Jy is net in die kar. Ek is actually tot vandag nog nie buiten die grense van Suid-Afrika gewees nie. Jy sal het baie geniet. Ek sal. Jy sal het so baie geniet. Ek denk jy sal het waardeer. Jy sal die kultuur en die gedis waardeer. Jy weet, ek meen, jy het nou al Blair Park gesien. Ek denk jy leer verskrikkelijk baie. Op hierdie stadium van my lewe, ek meen, nie weet, ek lees baie. Maar yes. Dit is, ek lees boeken wat geskryf is dier mense wat die wereld gaan singen. Ja, so ek sal ook like om een dag, ja. Jy weet, vir myself die wereld te gaan singen, bykie te gaan leer. Oh, ja, ach, dit is, kyk, ek moet sê, nee, Henry is iemand wat
sy kry vir jou, mense dink ek hoor jy, as jy nou gaan travel, eerstens die vliegtuigkaartjies is kakduur. Nee. Maar vir een of ander rede, op 'n manier, kan Henry 'n deal kry. Nee. Wat... En ek, dit hang ook maar af, wat tyd. Henry is iemand wat soos hy gaan slaap 3 uur die oggende. Ek kan nie, ek kan dit nie doen nie. 2 uur, 3 uur die oggende gaan slaap sy. En dan, as jy, 'n sekere tyd van die dag ook, as jy gaan kyk, wat die prys is van die vliegtuigkaartjies nou, en 'n paar ure later, of jy maak, ons het al gaan kyk, nee, dit is nou 'n tip wat ek actually gee. As jy daai incognito tab oopmaak, en jy gaan kyk dan nou, daar, of jy maak 'n nuwe tab, of nie 'n nuwe tab oop nie, jy maak 'n ander browser oop, soos op Mac het jy Safari, en dan jy gewoon Google Chrome. As jy daar gaan kyk, dan is dit 'n paar R100 verskil, wat dit is, met die vorige keer. Want hy kom ons achter, ek, jy is daar, well, jy is daar op. Yes. Yes, jy het gewisit en gelief. Yes, ja. Ja, so dan as jy net 'n ander tab of op 'n ander browser gaan oopmaak, en sien, ek kan my se paar R100 goedkoop hê. Maar ek moet sê, ek meen, as jy nou besluit, sien maar, dit is nou jou heel eerste trip, jy wil nou gaan, nee, dit gaan jou nie R30,000 kos om oor te gaan vir die eerste keer nie. Jy kan letterlik return kaartjies skryf vir, kom ons vat, Parijs toe, of selfs Ierland toe, vir R7,000. As jy 'n lekker deal kry, nee. Ek dink die normale prys is so R10,000, nee, dit raak 'n bietjie duur, maar as jy 'n deal kry, dan kan jy vir so R7,000 kan jy 'n return kaartjie kry, en dan, ek meen met Airbnb, wat nou so wereldwijd beskikbaar is ook, nee, of wat groot is, kan een mens rarig lekker deals kry, en ek dink vooral as jy gaan as 'n groep vriende, want daar kan jy daai koste split ook, en jy kan die kar split, die meeste van die Europese lande kan nie, hoef nie, jy het nie eintlik kar nodig om te hier, in die eerste plek, jy kan die public transport is oral beskikbaar, so jy kan trein ry, jy kan gegaan 'n taxi kry, so die taxis is actually duur, maar ek meen, as jy trein ry, dan dit kost jou, jy sê, seker €1.50, hang af want jy gaan, ek meen, as jy net locally, of ek weet baie van die plekke rijd trams, dit is nog goedkoper. Jy kan easily met, kom ons, sê jy gaan vir 2 weke weg. Nee, ek dink jy kan easily met 20,000 gaan jy kan uitkom. As jy, sê nou maar, groep van 4 vriende wees. Ek kan dalk nog minder wees. Ek meen, het hang af wat jy alles gaan doen. Ek meen, jy kan nog goedkoper wegkom as jy gaan backpack. Maar ek geloof nie allemaal wil backpack jou eerste keer as jy nou oor see gaan, het hang af nou hoe adventurous jy is, maar... Ja, ek dink ek like die idee van nie weet waar ek is nie. Ja. Soos ek like om verdwaal te wees. Yes, om te yes. Hoe gaan ek nou? Maar ander plek, ek dink vir allemaal wat nog nie getravel het nie, die eerste plek om te kan travel, as jy nou alleen wil gaan, of jy en die meisie, of jy en die verloofd, of jy en die vrou, denk ek Thailand. En in eerste plek, is goedkoop, so jy voel nie, okay, hierdie, en dis 'n ander ding, wat die mens moet gewoond raak, is as jy nou eerste keer getravel het, as jy nou, jy maak dadelijk die rand conversion, nee, en dan voel jy, ek gaan dit nie betaal nie, maar dis die ding, want anders, jy gaan dit nie geniet nie, jy moet, die geld wat jy het, jy gaan obviously moet nou nie, 6 koffies die oggend drink nie, maar dan gaan dit jou, R800 kos nie. So as jy sê nou maar net 'n koffie bestel, dit gaan jy aan die begin pla, maar jy gaan vir jouself moet sê, ek kan nie hierdie conversion maak, maar ek gaan nie niks doen nie. Jy gaan regtig niks doen nie. Basies voor jy het klaar neerge wat jy gaan spandeer. Yes, ja. En jy kan by supermarkte kan jy vir jou kos koop. Jy kan sê nou maar in jou trip gaan eet 2 keer uit, maar nie elke aand gaan uit eet nie. En daar is McDonald's beskikbaar by die plekke, maar ek meen as jy by 'n supermark gaan koop, die kos werk jou goedkoop uit. So jy kan kos maak, of jy kan by een supermarkt gaan koop jy, soos wat ons Woolies hier so het. Ja. Gaan koop jy soek goed by Spar, by klaargemaakte kospakkies en al goed. Werk jy baie goed op uit. Maar Thailand is net helemaal anders daar. Daar kry jy ook retourkaartjes vir R7,000-8,000. En dan bly jy in hotelle vir die prijse wat jy betaal vir Airbnb. Ja, maar dis soos jy sê, is goedkoop daar, so die exchange is nie so ja, erg. Jy voel het nie, jy ja, voel het nie so die, erg. Selfs die roek met so baie mense hier kom vakantie. Precies. Was net nie vir ons so baie lang. Ja, ja. Die selfde is nie. Exactly. Sê gif my, hoeveel plekke was hier nog gewees, buiten Zuid-Afrika? Yes, want ons was actually een paar gewees hoor. Die wat ek kan noem, is Parijs.
En dan was ik Nederland geweest. Thailand. Was ik Amerika, wel Los Angeles geweest. En in Amerika was ik ook Las Vegas. Oh, nice. Dat is net Los Angeles en Las Vegas wat ik al bij was in Amerika. En waar was ik nog? Ja, dus dit. Dit. O, Italië? Ja, ik was, kies, Italië. Dat is een goeie reis goed geweest. Ja, ik was Italië geweest. In Zwitserland. In Zwitserland. Ja. Oh, dat is very nice. Ja, o, in Dubai, excuse. Dubai was ik ook bij geweest. Dit was actually baie lekker. Dubai is, dit is actually een van die plekken wat ek, as ek moet besluit om in een ander land te gaan bly, sal ek nie omgeef om in Dubai te gaan bly nie. En dis plek, daar is actually baie Suid-Afrikaners daar. Ja, en verbaasend genoeg, mense voel nie weird daar nie. Jy voel nie asof jy ver van die huis af is nie. Dit voel soos een lekker plek om te blijven. Voel net soos een ander gedeelte van Zuid-Afrika wat jy nog nooit in my was nie. Behalve vir verder dat ek moer warm is. Ek wil net sê, het lyk soos een verskriklike warm plek. Jy het net gesien hoe sweet ek ding raak. Ja, dit te kyk is baie warm, maar gelukkig in die plekke is dit maar soos wat hulle in die Europese lande waar het kak uit is, as jy aan die plek is, is het warm, daar is het nou net cool, in al die plekke waar jy gaan, of het een bezigheid is, winkelcentrum is, alles, dit is cool, dit moet cool wees. Maar, ja, dit is actually, dit is een plek wat ek nie omgee om te, om by te sal gaan bly nie. Maar ek denk, bo aan my lijst, is, ek denk, Nederland. Nederland. Ek denk Nederland of Ierland. Ek was 3 dae in Ierland geweest, maar Ierland voel ook net soos die magical plekke wat jy gaan nooit voor moeg raak, of nooit moeg raak vir die plek nie. En Ierland is nie baie groot nie, maar jy kan oorals van Ierland af, kan jy gaan travel, so, en ek denk, obviously, daar is ook a paar Suid-Afrikaners daar in Ierland. Ja, precies. En het is ook net een verskrikkelijke mooi land, ongelooflik, ongelooflik mooi, die bietjie wat ek al gesien het, en, maar Nederland voel, dit voel net soos, dit voel soos huis, dit is die naaste wat het voel aan huis, aan Suid-Afrika, denk ek. Ek denk al die mense wat Australië te gaan, ek weet nie of ek ooit sien toe sal gaan, nie. In die eerste plek val die gogas en shit wat hulle daar het, gaan ek nie meer kan deel, met alles is 6 keer groter daar, as wat het hier so is, maar, ja, wel, ek praat ek nou, ek was nog nooit in Australië geweest en ek sê, ons het YouTube, ons kan sien wat so goed het hulle. Dis maar basis wat gebeur met die continent wat vir so lang weggeskyf as precies, nee. Goed evolve, ja. Heeltemal anders. Exactly. Nou sit jy met spinnekoppe wat voels eet. Precies. Dat is kak alles. Maar ach ja, Nederland denk ek, ek denk dit sal die eerste plek wees, wat as ek een geleentheid kry, of ja, kry om ander lande te kan gaan, dan sal ek nie omgee om daar op te eindig nie. Ja, ek was nog nooit stil gewees oor die redes hoekom ek so wil Amsterdam te maak. Classics. Maar ek het nou op een drink anyway, so. Ja. Nee, ja, dit is een skoon land. En dit is, ja, dit voel soos huis. Dit voel nie asof jy, want ek meen, as jy travel, en jy is een paar weke by die plek, jy verlang terug. En ek denk, dis ek om baie mense wat trek, of wat immigreer, wat sê ek, hoor jy, maar hulle verlang actually Suid-Afrika, as jy 'n paar jaar daar is. En ek weet van die mense, van ons vriende wat in Nederland bly en 1/2 jaar het, ook gesê, hulle verlang Suid-Afrika, maar dit is nie vir hulle so erg nie. En ek denk, daar is een plek wat as jy immigreer, dan jy gaan nie uitvoel nie. Verstaan? Ja. Kijk, ons natuurlijk Afrika raak baie negatief oor politieke omstandighede. Ja, ja, ja. So allemaal het maar altijd emigreer iwers ja. Op die brein. Maar het laat my denk aan die een. So ek het al die tijd spandeer om Frans te leer. Ek het een kliënt gehad in my korttermijnversekerings associeringsloop, ja. Wat Frans was, en ek obviously was excited soos 10, want ek gaan actually by die opdag met hom Frans praat. Ja. Hy was impressed, ek was impressed geweest. En ek het een bykie toen nou uitgevra oor, jy weet wat hy doen en wat hy hier doen, want ja. Hy is die eerste Fransman, want ek hier in Suid-Afrika. Oh ja, natuurlijk. En typisch, ek weet sy typisch nie, maar stereotypisch ja. Frans, sy professie is, hy is een professionele mime. Ek het nie geweet, dis een ding nie. Oké. Okay. Dit is nog een ding. En hy maak actually baie geld af. Oké. Okay. En
wat een shadow puppet artist, so die mense wat boontjies en kikkies maak. Met die skaduwees. Nog nooit kwam. Ja. en dis wat hy doen, hy travel die hele wereld en doen die goeikies. En ek vraag te vonden, maar weet, as hy nou die kans gehad het nou om letterlijk enige plek in die wereld te bly, typisch is het Afrikaner vraag, is, ja. Hoekom sal jy dan hier kies? En hy het ook vir my gesê, dit is net die beste plek, die weer hier so is die beste. Allemaal sê dit. So ek denk ook in die mate is ons baie, ons kyk baie, soos die kant en hoe cool is het daar. Ja. Maar ek denk nie ons besef rarig ja. hoe lekker is die land. Exactly. Net bykie van die politiek uitsoort. Ja. Ach, ek denk dit is baie mense wat aan dink aan die ding, maar toch, as een mens oopkop kyk na Suid-Afrika, is Suid-Afrika actually, daar is nie een beter plek as Suid-Afrika nie. Ek meen, as jy kyk na die spots wat ons in Suid-Afrika het, hoe die land lyk, daar is nie een plek as Suid-Afrika nie. Jy het alles hierso. Jy het letterlik alles hierso. Nie Suid-Afrika, ek bedoel Afrika self. Waar in die ander, ek meen, anders is Rusland. Dis een land wat ek graag sal wil sien, maar ek sal nooit al kan bly nie. Snaaks dat jy het noem. Een van die lande wat ek al nou weet, opgesoek het en gekyk het vir plek om te bly is Noorweeg. Ek is baie lief van Noorweeg. Ja, maar daar is ook ongelooflik mooi land. Prachtige plek. En alles werk daar. Jy weet, daar is rarig min klagtes van systeme en structuur wat nie operate nie. Die tronke in Noorweeg is natuurlijk een baie populaire topic, want die tronke daar is natuurlijk baie leaks. Yes. Dis die tronke wat TV's en ensuite badkamers nog goed in het. Snaaks genoeg met die wat mense actually petities geteken het, dat hulle eerder na een ander tronk toe wil gaan, want die catch met die Noorweeg tronke is, jy het al die goed in jou kamer, maar is precies dit. So jy het nooit nodig om uit jou sel uit te gaan nie. Wat beteken, jy sien nooit weer, tot jou vonnis klaar gedien is, een ander human being nie. En dit is, soos wat die studies nou gewys het, okay. Die Noorweegtronke is hectic op human psychology. Ja, ja. Jy het nodig om aan ander mense te vat en te sien. Yes. En die type goed. Bliksem. En, weet, dit was nou net so interessant. Ja. Side topic. Maar Noorweeg, toe ek nog laatst gekyk het, het die highest suicide rate in die wereld. Wat? Dus die mooiste land wat ek kan dink, met systeem en structuur wat perfect werk, maar die meeste highest suicide rate in die wereld. You gotta ask yourself, why? Ja, hoekom? Wat? Dis crazy. So, dit wees jy even in die lande waar waar alles werk, maar structuur. Ja. Chaos issues, mense sal altijd issues hee met dit. Ja, dit is waar. Nee, ek geloof nie, daar is een land wat perfect is nie. Dat kan nie een land wees wat perfect gaan wees nie. Ek meen, iemand wat een local in sy eie land is, gaan of iwers iets sê van die regering, politiek en al die goed, so, gaan altijd iets wees. Ja, die... Of van die weer. Ons nou terug te keer na politiek toe, vir ons is nou in democratie, worlds, en hy sê, weet, daar gaan nooit een land wees wat perfect wees nie, maar ja. Die ding is, die rede vir dit is, want nie allemaal se standaarde van perfect is dieselfde. Is dieselfde nie, ja. En dit is die issue wat ons het met democratie is, daar is, jy is nou in democratie en jy is nou, jy weet, is a freedom en dit is al die lekker woorde wat ons gebruik vir dit, maar jy kan nergens uitgaan en gaan explore nie. Enige stukkie grond waarop jy loop, behoort aan iemand. Jy kan nie uitgaan en een bok gaan skiet en omslag ja. en eet van hom af nie, want die bok behoort aan iemand. Ja. Jy weet nie te diep in die politiek in te gaan nie, maar democratie het ons die ding geleer van, dis nou die finale, jy weet, van die communist is wel erg. Ja. En ek voel democratie is nie die finale sociale structuur wat ons gaan volg nie. Ek denk, daar is een Nobel Prize op wacht vir die volgende stap van een groep mense is nie veronderstel om in beheer te wees van een ander groep mense. Ek denk mense moet altijd verstaan dat die systeme wat ons volg, die sociale systeme, ekonomiese systeme, technologie systeme, al die goed is geskryf door mense wat nie slimmer is as ek of jy nie. Ja, ja. En ons het die hiërargie van demokrasie werk net nie meer nie. Ons het nou al vir so lang, en as jy so teruggaan in regerings, want tot regering, ruling parties, daar is bedrog by elke een. Daar is nie rarig enige plek in die wereld wat jy kan uitwijs en sê, hier is daar niks bedrog. Ja. It doesn't work like ja. that. Want mense is nie veronderstel om die
power te hê oor ander mense nie. Exactly. Ja. En ek meen daar is nog 'n interessante topic wat 'n mens verlang kan oor gesels, nê? Nee, dit is en ek weet nie of jy al agtergekom het nie, maar Quentin is iemand wat al baie boeke gelees het ook in sy lewe. Een of twee. Een of twee, sê. Maar ja, jy is nog altyd lief lees ook, nê? Nee? Ek is lief, ek het altyd 'n boek. Ek het gewoonlik twee boeke wat ek lees. Ek hou van fiction lees, ek hou van stories lees, yes. En ek hou ook natuurlijk van non-fiction. Ja. En ek balanceer maar gewoonlik so tussen die twee. Hoor, maar as jy kan tel, hoeveel boeke het jy omtrent al gelees? Van het jy lees? Jy gaan my geloof nie. Oor jy gaan my geloof, want jy was daar toe ek dat ook gedoen het. So, vir die mense wat nie weet nie, ek is obsessief met lyste en statistiek neerskryf. Yes, yes. Frekwensietabelle en al lekker dinge. Doe nog jy hele lewe lang. My hele lewe lang bedoel nog steeds. Dis eindelijk een disorder ons laag houer. Maar men is nie so met my plan. Het vat net erg van my tyd op vir geen rede nie. So, in realiteit kan ek actually vir jou sê hoeveel boeken ek al gelees. Ek kan nie nou nie, want ek het nie spreadsheet by my. Maar as ek boek al gelees het, dan sit ek op my spreadsheet. Dit is my belangrik om te weet. Maar as ek vir jou figure moet gee, is ek 400... Goeie blik, ek gelees om my lewe. Dit is nou fiction en non-fiction. Ja, ja, alles saam, ja. Ja. Ja, ek onthou daai frekwensietabelle en alles wat die altyd ook op die rekenaar op gehad het. Ja, dit is my belangrik. Dit is my belangrik om neer te skryf en te dokumenteer wat ek doen. Exactly. En dit is nie net sleg. Ja. Dit is baie slegte aspect daarvan, want dit vat baie van jou tyd op vir goed wat jy nie moet gaan gebruik nie. Ja. Maar daar is ook dele, vooral in die beroepen wat ek doen, wat hierdie obsessiveness met goed neerskryf is baie goed vir my, want sodoende kan ek baie goed monitor wat doen ek in my besigheid wat reg is en wat doen ek in my besigheid wat nie reg is nie. Exactly, ja. So dit het my positieve goed ook. Ja. Maar ja, ek doen het nog steeds. Dis crazy, man. My verskrikkelijk gelag aan toe my in my kinderlewe. Jy en al my ander vrienden. Ja, ek die belletjie so al open is. Met elke dingetjie so uiteengesit. Ja. Maar het jy nog steeds al die ouwe goeders nog wat jy op school gehad het? Daar is folders op my rekenaar met spreadsheets en spreadsheets, vol spreadsheets, met nog ander spreadsheets, en dis net data van allerhande kak. Dit is, ek gaan nie vir jou lief nie, ek sal nog moet gaan soek, een spreadsheet evers wat ek gemaakt het van vrienden wat by my huis vir my kom keier het, en die frekwensie van hoeveel keer hulle dit gedoen het in een maand. En dan denk ek vir myself, as ek die goed kyk, en denk ek vir myself, hoekom was dit vir my belangrik geweest om dit neer te skryf? Maar dit wys ek net, nou, Quentin is een van die mense, kyk, ek denk as jy geleer het, actually op school, soos precies, moeite gedoen het en tyd ingesit en geleer het soos die doeksleerlinge, sou baie min mense van jou gehou het, want ek denk jy sou top 1 of wel top 10 gewees het die hele tyd. Ek denk enig iemand die vermoe om dit te doen. Leer die kind net op sy manier. Ja, exactly. Ek was bietjie suur geweest met school, want ek het na school het ek eers besef ek het actually 'n passie vir astrophysics. Ja. Astrofysika. Wat ek nooit geweet het op school nie, want my fysika onderwijzer of onderwijzeres was net was nooit gelijk asof die persoon lis was om ons te leer. Yes. En dit was vir my traag geweest om na die klas toe te gaan. En toe ek nou na die tyd, nadat ek fysika in my moeren gedryp het, en na school het ek hier en daar een YouTube video gekyk, en sê, jessie, maar ek hou van hier en ek hou van daar, en ek het myself begin leer, het ek self achterkom, maar jessie, ek love physics. Ek love dit. En ek het nou hoeveel boeken daar gelees. Yes. En dit is vir my hartseer dat ek, dit was actually een van die vakke wat op school vir my aangebied was. En dit is net die manier wat vir my aangebied was, maar dit net vir my so ek is nie gepas vir dit nie. Ja. Dis, daar is een ander video wat ek ook, ek sal my onderlink van, ek weet nie van video, ek dink ek het op Instagram gesien, wat opgepop het of op Facebook, van die ou wat uit die klas uitgeloop het, van die onderwijzer het net besluit, ek hoor jy, en sê, gaan jy nou klas gaan nie, want die kinders raas en toes, dis ou met like lang hare, en hy het so sag gepraat, maar
dit wat hy gesê het, ek gaan dit opvok as ek nou actually sê wat hy gesê het, en ek kan nie mooi onthou, of precieze woorde onthou nie, maar ek gaan het die onderlink, ek sal net die video so een kort stukkie opzet, so dat ek kan sien hoe dit lyk, maar dit wat hy gesê het vir 'n onderwijser, het my so laat dink, oorie, maar ek dink daar so baie onderwijsers wat net die sin wat hy gesê het, moet hoor, so dat hulle kan besef wat 'n groot doel hulle actually het, terwyl hulle daar klas gee, hulle moet nie daar staan, of nou besluit, nou gaan hulle klas gee nie, want die kinders leer op so'n manier, maar ek moet sê, hy het so mooi verduidelik, ek sal nou vir jou vir stuur. Oe, is dit? Yes. En ja, dit wys jy net, as jy, ek dink as jy onderwijser is, jy gaan moeite moet doen, jy gaan moeite moet doen, want ek meen, dit is die landse toekomst, wat jy actually voor klas gee. Ach, dis hartseer, want ons keer na al die onderwijsers van die selde kam, en ek meen, daar is onderwijsers wat moet doen, natuurlijk. En van my kant af, jy weet, moet ek ook noem, daar was onderwijser wat ekstra moeite met my gedoen het, omdat ek die leerder was wat net nie omgegeet het. Ja. En ek weet, vandag is ek, vir die onderwijsers is ek baie jammer. Weet, ek kan identificeer hoe hard het jy probeer om my belangstelling te kry, en ek het nie my kant gebring. Yes. So, jy weet, ons gooi al die onderwijsers nou kind of in een kraal. Ja, maar dit is in ieder geval nie. Ons onderwijsers wat rarig moeite gedoen. Ja, natuurlijk. Een ding wat vir my van die specifieke clip uitgestaan van die nou praat, is hoe mindful die leerder dit opgeneem het. Ja. En dit is ook iets wat ek voel moet bykie geleer word op school, is bykie mindfulness. Is bykie hoe bietjie meer jouself te leer ken. Wie is exactly. Jy? En gemakkelijk te wees daarmee. Baie mense, as hulle die gesprek intree van wie is hulle, en hulle doen bietjie selfreflectie, dan is dit iets wat hulle dadelijk wegskuif. Want, en in my persoonlijke opinie, want hulle hou nie nog van wat hulle sing nie. Ja. Maar dit is belangrijk. Jy moet kan stil wees met jouself en kan selfreflecteer en bietjie mindfulness kan toepas. Natuurlijk. En dit is iets wat glad nie geleer word nie. Dit is iets wat jy na die tyd, as jy miskien interested is, miskien in 'n boek lees of jy sien iemand. Ek dink meeste mense sien mense wat rarig mindful optel en dink, jy sê, ek wil soos daai ou wees. En dis maar verder, ons het geen leer curriculum vir dit nie. Ja, natuurlijk. Nee, dis waar. Dis waar. Maar ja, dit was vir my net 'n interessante klip gewees, toe ek daai sien, toe ek van, wow, hierdie is diep, maar so subtle, actually, het so subtle gedoen. Nie een moerse scene gegooi nie, hy het net uitgestap en net gesê, hoorie, maar dis hoe dit is. En dis hoe hy voel. Ja, precies. Meer mense moet gemakkelijk wees om te kan sê hoe hulle voel, sonder om kak af te brand. Ja. As jy ongelukkig raak, omdat, soos ek nou die voorbeeld gebruik het, want ons nie badkamers vir jou wat individueel identificeer as 'n sitkamer wat ook al. Yes. Jy moet ook kan mindfully reageer daarop en verstaan wat is die sosiale probleme rond. Natuurlijk, ja. Soos wat jy van ander mense verwag om jou gevoelens te kan identificeer en te kan doen. Natuurlijk. Dis nie wat ons heiliglik sien in lande wat 'n bietjie meer media exposure kry soos Amerika. Maar Amerika nie, dis waar. Jy sien klomp mense en almal voel anders. Yes. En almal voel dat sy of haar gevoelens is belangriker as die een langsom. Yes. En dit moet nou eers gesien word. En dit is waar wat jy sê, ja. Ek is nie filosoof nie. Ek is nie wiskunde onderwijser of physics onderwijser of iemand so dit nie. Maar ek like nie die trend wat eigenlijk daar gebeur. Ja, so ja. Hoop maar net dit draai vir die beter. Ja, exactly. En nou, voordat ek vergeet, ek het met die vorige episode, was Halloween geweest, kies ek nie die decorations afgegaan, soos julle kan sien. Toe het ek gepraat oor, ek vind net, jy moet het confirm, hier, terwyl ons nou hier so is, vir die van julle wat die Halloween episode gaan luister het, as julle nie geluister het eers, en kom julle terug na hierdie timestamp toe, So, ek het met iemand hulle gedeel, die episode wat ons gehad het by Jerry's Huis, ons het dit met ons podcast ook daaroor gepraat, maar ek wil dit net weer confirm met jy wat nou hier so is. Toe ons die heel eerste The Exorcist gekyk het, toe is dit mos die wind wat waai van alle rande kante af, en toe is dit die ding wat net daar is, klokkie ding, wat op die ceiling gehang het. Ek kan net hou of het jy en of het JD, ek denk het was JD wat gesê die ding was daar. Ja, Jerry het maar die ding was hier daar gewees nie. Ek is gewoon gesê, ek is duidelik seker, hy was nie daar gewees. Hy was hier daar gewees nie. En hier is Quentin nou? Wel,
ek is glad nie gelowig of spiritual nie. So, jy weet, om het van my af te hoor, dra waarde. Precies. Vir my was die klok op die ceiling nie so erg nie. Vir my, ek kan het afskryf as ek het nie opgeleid nie. Maar die ding was jy daar nie, ek wil het daar, net dus nie. Maar daar was erger goed wat gebeur het. Vir my is het, ek probeer alles van een physics standpoint. Ja. Daar moet een rede wees wat is. En kijk, jy was baie meer by Jerry's wat ons daarby was. Ja. By Jerry's huis. So, daar het al een paar goedes gebeur wat ons nie van weet, of wat ons van weet, want jy het ons vertel, maar ons is nie daar gewees nie. So, is al een paar goedes wat jy ook kan mention. Ja, nee, dit was een scary plek, eerstens gehoord. ek onthou een specifieke incident waar ons, ek kan nie onthou wie we ons skrik gemaakt het nie. Maar die idee was dat ons gaan die kracht buiten trip en ek gaan binnen in die huis, gaan ek nou wacht. Die mense gaan nie weet ek is binnen die huis nie en dan gaan ons nou dier die huis loop en ons die kracht nie en dan gaan ek nou daar binnen wees. Voordat die aangemeraai story, hier is precies wat ek ook vertel het oor Quentin wat die kracht afsit in sy eie huis of is die kracht is net af en dan roep jy vir Quentin, half uur is al niks nie, jy weet nie waar hy gaan uitspring nie. En dit is die ook een van die redes hoekom ek bang is vir die donker. Quentin se experience wel besy, het dit net soveel erger gemaak. So ek is een sakker vir iemand wat skrik. Ek voel ek, dit is ook maar miskien een mental defect. Die hoeveelheid plezier wat ek daar uit kry is questionable. Weet, miskien moet een sielkundige daarna kyk. Maar het is harmless. Het is net ek wat seer kry, die goed wat mense skop en slaan my. So, en ek vind het dus nog steeds waardevol. Het is altyd die moeite waard. Ja. Is altyd die moeite waard. En ek het moeite ingezet. En specifiek met hierdie, wat ek in die huis gewaag het vir die mense om in te komen. Jy skies terug waar die story. Ek het amper een uur lang al binnen gewaag. En op een stadium het ek achtergekom, maar ek raak nou bykie bang. Want ek is alleen binnen hierdie huis. JD's huis. Ja. En daar is nie, ek kan my hand nie voor my oor sien nie. En dis wanneer jou brein begin allerhande goed doen. Precies. Wat net nie sin maak nie. En ek denk in die tyd wat ek die mense actually, ek het gesê, wauw, ek het uitgeloop. En ek word net buiten gekom. Ek word nie actually meer binnen die huis gewees het nie. Vir my was die snaaks ding, was die, nie snaaks nie, maar die, wat ek nie kon verduidelik het, was maar die foto. Die foto. En ek vond het oor skry. Het Jerry nog die foto? Want ek het gesê, ek sal het probeer kry, en as ek het opsit, ek wil graag hy foto hier vir die mense wees, so dat hulle actually kan... Ek sal ook like om het weet te kan sien, want ek denk met wat ek nou weet, kan ek miskien een beter analysis doen oor wat daar aangaan, want oorspronkelijk kon ek nie, daar is duidelik, die hond sit hier, en die kop en die speel sit hier. Is hier, dit maak jy sin. Dit glad nie. So ja, maar soos ek sê, ek is glad nie a spiritual geloof. Yes. So, plan my, en dit is hoekom ek altijd gebruik was as die Skype code om eerst te in. Ja, om eerst in te gaan, ja, want niks het jou geplan nie. Yeah. Alright guys, I'm gonna jump straight into it, and I just want to say thank you to today's sponsor. We are sponsored by Manscaped, and Manscaped also sent us a couple of these perfect packages 4.0, and I just want to show you guys this insanely good looking branding. Just look at that. Imagine getting a gift set like this for Christmas. And as you can see, there's actually a couple of items missing because I have it right here next to me. Also with my notes. And as you also know, this is Afrikaans podcast, so I decided to swing in the English part as well for the English-speaking people and the English-speaking followers who is listening to the Afrikaans podcast, which is absolutely incredible. So thank you guys for the support. All right. As we all know, summer has arrived and it's just getting started. And we, as South Africans, when we go on vacation, we usually go to the beach. And I'm sure you don't want to look like a Sasquatch when you go down to the beach. And you actually want to show off your body a little bit because it's been a couple of months that you've been hitting the gym and you want to look good. And if you're still not sure what you want as a gift for the holiday season, Manscaped is the ultimate gift, and they're here to change the men's grooming game. And you can get 20% off plus free shipping if you use code FOKENMAN at manscaped.com. Okay, listen, guys, I've talked about this before where I've used a normal trimmer and I've cut myself, I've nicked myself, and it is not fun at all.
It's time to gear up and get yourself the gift of shaving this holiday season. I'm talking about the Perfect Package 4.0. And the Performance Package 4.0 is the best in the business. This iGen bundle includes the Lawnmower 4.0, which is actually right here beside me. It also includes the Weed Whacker, the Boxers, the Travel Kit, and Liquid Formulations. Now, the Lawnmower 4.0 trimmer, this guy right here, is waterproof with advanced skin-safe technology to reduce nicks and cuts, and even has a light to help you with your close shave down there. And let me tell you, this light works when it's load shedding. With all this light on, you can actually see how bright it is, but it helps with load shedding. And no need to have a red wedding situation next time when you are going for a trim. The Weed Whacker ear and nose hair trimmer can help you whack those nasty weeds in your delicate holes. This product also has proprietary skin-safe technology to help prevent nicks, snags, and tugs. The performance package also includes the crop preserver, which is right here also in the box, which is a deodorant for your balls to protect you against chafing. It also has their crop reviver ball toner, which will keep your boys fresh at all times. And maybe you're on the other side of the wall and you don't know when your next shower is. That's where these guys come in. The Crop Mob ball wipes are just for you. Are you someone that has smelly feet? Well, Manscaped can help with their foot duster foot deodorant, made to fight odors of the dirtiest feet. Want to smell good everywhere? Well, the Manscaped Refined Clone by Manscaped is a clean and fresh scent designed for the refined gentleman. On top of everything, they've even thrown in the Shed travel bag, which is this guy right here, to carry in all your goods. And they've also thrown in the Manscaped anti-chafing boxer briefs to hold in the entire package together. Get 20% off plus free shipping with the code FOKENMAN at manscaped.com. And during the summer, you may be spending more times with your balls outside, so you might as well make them beautiful. Get 20% off plus free shipping with the code FOKENMAN at manscaped.com. That's 20% off with free shipping at manscaped.com, and you can use code FOKENMAN. FOKENMAN, you can just spell that FKNMAN. And listen, guys, it's time to join the Manscaped movement with millions of men all over the world. All right, so that's all for today. Let's get back to the podcast. JDSA's was maar a plek wat snaakse goeders by gebeur het. En ek verstaan nie dat ons actually so baie tyd daar actually spandeer het nie. En ons het geweet, dit is actually a scary plek nie. Well, maar adrenaline is addictive. Dis iets wat jy aan verslaaf raak. So ek dink die feit dat ons in 'n mate bang gemaak het is wat, ek meen, as kind jy hou aan push en hou aan push. Dis waar. Jy wil nie in die moeilikheid kom nie. Ja. Jy wil ook glad nie, maar jy wil net amper in die moeilikheid kom. Dit is, jy soek hy rush. Ja, natuurlijk. Nee, ons het nog gehad as kinders, ons het nog bietjie precies daai tipe goed gedoen. Ek kan nie te veel sê nie, maar word het ook eens ja, nee, maar dit was fun. Ek kyk jy terug op enig van my goed en regret het nie, ja. Ek het nou die dag van Marcus ook gesê, die kinderlewe wat ons gehad het, is iets wat ek, as ek iets kon oordoen in my lewe, sou dit gewees het, en ek sou niks verander het nie, ek sou weer deur daai experience wou gegaan het, en, maar ek moet sê, ek het regtig die lekkerste kinderlewe gehad, ek sal niks verander nie, niks. Ek is precies sal, ek kan nie onthou of ek het laatst genoem het nie, obviously was ek nou, jy weet, ons was van die armer gares geweest. Ja. En dit was actually, en ek gaan nie name noem nie, maar dit was ek een van jou vrienden geweest, wat op een stadia van my, by my gesin, vir my gesê het, weet jy wat, en dan wil jy ook net verstaan, hierdie was nie een van die meer ryker kinders, ja. Weet die kinders wat goed doen het, altyd onderskeiding gekry het op vir alles, kar gekry het, bike gekry het toe hy 16 yes. was, kar gekry het toe hy 18 was, ja. Die type goed, jy weet die kinders na vir ons gekyk en gedink het, jy is lekker, is lekker om met papa se kar rondrein, en ons al die jokes gemaakt, ja. En die persoon actually, ek dink het was nog by, was het 5 jaar in nie? Kan jy onthou nie? Ek dink die laatste het jy gepraat, ek weet nie of het op die podcast was, nie? Ek weet ook nie, maar dit was vir my life changing, want hy het my gesê net die woorde, ek was so jaloers gewees op julle.
En vir iemand van die status om vir my te sê, jy was jaloers op my, die kind wat moes, wat gaan klere uit die klerebank ja. gaan kry het. En jy het met een nieuwe kar school toegekom, whenever, en dit was vir my, en ek was net so damstrak, en ek vond gesê, waar bel jy nou vandaan? Ja. En gesê, jylle was so vry, jylle kon net doen wat jylle wou, niemand het omgegeen. En mens moet verstaan dat, jy weet, Riek, ons het die sociale structuur, waar ons die hele tyd die leer klim, en ons kyk vir die mense bo ons, en ons kyk vir die mense, en ons sing, yes, it must be nice om al bo te wees. Mm-hmm. Selle comment as rij lekker in jou papa's yes, kar rond. Yes. Ons kyk die heel te boe. En ons kom nie achter dat die mense het precies die, het nie precies selfde challenges, maar het ook challenges. Yes. Die kind het op school, weet die ouwers is heel moontlik kategorie 1 professionele, so dokters oh. en accountants en die type goed. En daar word ongoddelike druk op die kind gesit om te presteer. Yes. Ons nie tyd vir om kind te wees, nie. Ons net tyd, ja, die om kind, te presteer. Ja, die kind kry een kar, wanneer die tyd is vir een kar, en daar word betaal vir universiteit, vanuit betaal. Tijd is vir die yes, yes. Maar dit kom saam met allerhande string challenges wat ek nie as kind hoef te gefaas. Yes, exactly. En, so wat het jy sê, nee? So my motto in termen van dit is, in plaas van jy op te kyk vir wat die mense boe jou het en wat jy nou nie gehad het nie, kyk jy er af onder toe, kyk vir die mense wat nou weer, jy weet, na jou toe kyk, want daar is, yes. daar is nog die 3 ekonomiese strukture onder ja, ons. Ja, wat ook kyk ons. Wat ons kyk en denk, yes, must be nice om in 'n publieke school te gewees. Ja. Must be ja. nice om vervoer te gehad het school. Ja. Kyk jy na die mense, help hulle eers op, en as allemaal op die selfe vlak is daar, as niemand meer onder nie. Precies. Gaan saam ja. op. Is dit goed gesê, ja. Maar ongelukkig die politieke structuur in die land laat nie huidig. Ja. Het is veronderstel om dit te wees, ja. Dit is wat hulle preek, maar yes. is ongelukkig nie wat gebeur. Ja, ja dit is actually, dit is mooi gesê, die manier hoe jy dit nou verduidelik het. Dank je. Hoor jy, Quentin. Ja, kyk, daar so is, ek wil actually vir jou en vir JD weer saam op die podcast hê, so dat ons actually al die kak en goed wat ons aangevang het, dat ons weer daar kan praat, want ek denk, al 3 ure was nie genoeg gewees van die goede wat ons aangevang het. Shame. ek weet nie, as daar mense is wat daarvan hou om daarna te luister, sure. Ja, ek denk, soos ek daar achtergekom het met die podcast ook is, mense geniet dit as daar specifieke topics is, wat die mens oor praat, en vooral as die as ek die subject nie interessant maak, maar as die subject relatable is, obviously met die goeders waar ons praat, maar ek het achtergekom ook met die kakpraat episode is, soos die nieuwe mense wat nou join, hulle gaan kyk, so sê nou maar die bekende goed, soos Reinhard die Goe en die goeders, en dan kom hulle achter, ek hoor, maar hier is 4 vriende, wat mekaar 10 jaar teruggesien het, en nou is hulle weer by mekaar, en dan, ek denk hulle luister en sien hulle, ek hoor, maar hier is een kakpraat sessie, en hulle lach so vir die goed, of hulle neem hierdie goeders in wat ons gedoen het op school en dit is vir hulle moes interessant, want dit is, ek dink daar so baie podcasts daar buiten wat mens praat oor hierdie topics en hierdie topics en hierdie topics, maar om uit hierdie podcast wat ek nou ook het om 'n episode of 2 te gaan luister wat dit eintlik net 'n kakpraatsessie is, geniet die mense ook yeah. en ek kan dit sien met die statistieke so dit is altyd lekker om net nie oor iets spesifiek te praat nie, maar net om te go, net 'n conversation te hê, net te praat oor goeders wat ons gedoen het 10 jaar terug, 15 jaar terug. Ja, wel, soos ek lind, dan heb jy gesê, toek, jy weet, as actieve luisteraar van Fokken Man, yes, dit is die perfecte, en ek waardeer het. Nee, maar, dit is die perfecte podcast om net daar aan die achtergrond exactly. En ja. obviously as jy 'n podcast luister oor astrologie of astronomie of astrophysics of yes. wat, of mythologie, dit is gewoonlik goed wanneer jy moet aktief na luister. Ja, na luister en oplet. Ja, ja. Hier is my lekker lounge background. Ja. Baie mense het dit vir my gesê. Want jy vang hier en daar, vang hier en dan, dis lekker. Dit klink exactly. Dit is een paar lekker ouens wat in jou achtergrond yes. in jou kamer. So yes. En hier daar vang jy dan ding wat jou interesseert. Precies. En, bietjie meer ja. en dit is wat lekker is, want ek verstaan iemand het nergens ook vir my gesê dat hulle denk die podcast moet soos 20 minuten wees of soietsie. Ek verstaan een mense attention span met sekere goeders is dit hang af wat die praat en wat die pauze en die goeders, maar dit is net soveel of so lang maar as jy iets interessant hou nee, dan of is en gaan mense aan hulle luister. So ek het agtergekom ook met die video's wat ek post, baie mense
kyk die video, maar die attention span is nie so lank nie. Maar die mense wat actually die podcast luister, so sien maar as dit op Spotify of so iets, luister 90% van die ding. En ek neem aan, as mense wat langpad luister, of langpad ry, die podcast aansit en het luister, of wat het ook, as hulle sien maar werk, dit op rekenaar op Spotify, of op Apple Podcast, net luister terwyl hulle werk. So, die ander ding wat ek ook gesien het, is as ek die, ek wil sê die bekende mense wat ek op die podcast gehad het, baie meer mense kyk dit. So, die attention span op die, is baie meer as wat ek net soos die vriende en goeders opgehad het. So, maar, die podcast het gegroei van het jy laas hier op was, en zeker. Baie meer mense kyk dit, baie meer mense stel belang, en join in op die podcast, en dit is my lekker. Ek meen van, soos dat jy nou, jy is die eerste financiële adviseur wat ek op die podcast het. Yes, ons het baie min gepraat van actual financial advies. Ons het, actually. Jammer, die mense wat ingetune het vir die financial advies will get there. Ons kan nou nog een bietjie daar praat, want ons het nog tyd. Dit is my lekker, want dit is iets wat ek nou nog nie gehad het nie, en mense gaan, as hulle die eerste stuk nou geluister, want dit is omdat ek wat oopgemaak het met dit, is hulle gaan daarna luister en is van, okay, hoorie, maar toch moet ek iemand kontak, dan moet ek jou kontak, verstaan, dus ek gaan al jou details hieronder sit, net om al die stap te maak, van hoorie, kontak hierdie persoon en vind uit, as jy nie weet wat het is, of het jy dit nodig, het jy dit nie nodig nie, kontak net vir Quentin, en ja, obviously gaan jy vir hulle alles verduidelik, dus net soos, want as jy nie weet, of hierdie nodig is in jou leven, of het nie nodig is in jou leven nie, jy het net al iemand nodig in jou leven, om dit te vir jou kan verduidelik, so dat jy kan verstaan, dat help nie, ek gaan sien nou, iemand, of ek van nou, versekering gaan uitneem, en hierdie persoon lees my al hierdie goeders, en ek het nie idee, wat hy oor praat nie, verduidelik het vir my in Afrikaans, so dat ek het kan verstaan, of in Engels, so dat ek net kan verstaan, ek hoor hier maar, hierdie is actually die benefits, hierdie is wat gaan gebeur, Jy is so on the money met dit. Ek kan nie genoeg stress. Jy weet, daar is seker klomp goed wat jou financiële adviseur vir jou moet sê en goed waarvoor jy moet uitkyk. Maar as ek het net kan opsom in jy weet net 'n paar goed is, eersteen is deursigtigheid, transparency. Ons lewe nie meer in 1980 en 1990 en daai. Exactly. Waar insurance salesman, was meer die term, en het amper soos een sleazy type yes. vibe aan het, dit bestaan nie meer nie, nie in Zuid-Afrika nie althans, want ons word gereguleerd door die FSCA, ja. So jy, alles wat jy doen word gedokumenteer, en as daar enigszins iets gebeur wat lyk asof jou adviseer enigszins nalatig opgetree het, dan is jy beskermd door die FSCA, ja. Adviseer verloor sy lisensie, en hy kan nie weer a practice nie. Precies. So, eerstens wat baie belangrik is deursigtigheid. Jy moet, jou financiële adviseur moet, jy moet voel, hy deel alles met jou, hy is oop met jou oor alles, en net so moet jy ook oop wees met jou financiële adviseur. Ja. Ek hoor tot vandag toe nog van adviseurs of mense wat met adviseurs gedeel het en hulle weet nie wat was die kommissie wat die adviseur gekry het nie. Enig iemand wat nou miskien ook luister, dit is a big no-no. As jy nie weet wat word jou adviseur betaal nie, dan bel jy hom nou. Ja. En die vraag van wat is die kommissie wat jy gekry het. Daar is natuurlijk verschillende kommissie ter structure. Jy krijg gewoonlik nog noem trial commission. Ja. Het is wat elke jaar dan krijg nou percentage van. Om ons sê jou belegging. Ja. Maar dit, hy krij nie die percentage van jou belegging omdat hy jou adviseer is. Nie. Hy krij die percentage want hy het nog steeds een werk wat hy moet doen. Hy moet die belegging monitor. Jy moet seker maak, jy het elke jaar wat ons noem annual review. Kyk hy elke jaar, sit jy elke jaar by mekaar, drink een kopje koffie en gaan dier hy goed en maak seker alles is nog soos wat het moet wees. Okay. Want jou leven is nie nou dieselfde as wat het 1 jaar terug was. Ja, jaar terug was nie. Dit verander. En so ook moet jou portefeuille verander. En dit is ook ek sê, dit is my shocking dat er nog steeds adviseers op uit wat nie hulle kommissie disclose yes. is. Dit is een van die eerste goed wat jy moet seker maak en verstaan. En vir my persoonlik is dit die lekkerste ding in a meeting met 'n kliënt waar ons 'n kwotasie doen, 'n kliënt teken. Ja. En ek wys vir 'n kliënt die kommissie wat ek kry. En hulle kyk terug en hulle sê, is dit maar al. Dit beteken jy het jou werk goed gedoen. Yes, ek verstaan. Dit beteken jy het jou werk gedoen, want hulle is eindelijk geskok. Met, dat jy nie meer kom. Ja. So ja, en, okay. en daar is geen
verskoning om nie 'n finansiële plan te hê nie. Ja. Want adviseur word betaal uit kommissie, uit kom ons sê lewensversekering, jy weet, risiko polis of trial commission op 'n beleggingsportefeulje ja, of jou hardklip. So dat ek nou my train of thought al verloor. Wat ek Tien tien en nou weer by op, ek het al baie gehad. Ja, dis iets van die levens, ek gaan voel my foon vibreer nou, so ek switch it off. Die ding silence, ja. Maar jy kan, ja, as het belangrijk is, dan kan jy omvat weer. Nee, ek het om nou doodgedruk. Okay. Ek probeer nou dink, by wat ek nou uitgekom het. Ek hoor het, dus het gebeur. Ek hoor. Ek was altijd wat ek sê, as hy 5 jaar sy lekker jong wees, en nou is die korter myn geheug. Hoor jy, maar terwijl jy dink, ek gaan vir hierdie episode, dit is nou bykie later om te sê, maar jylle gaan het kan sien in die begin, gaan ek timestamp sit, so dat allemaal kan sien, ek hoor hier in die begin het ons gepraat oor hierdie en hierdie en hierdie, in die middel is het bykie meer rustig praat, kak praat, as ek het so maar kan sê, en dan hier aan die einde is het weer terug na financial advice toe. So ek gaan al die timestamps al sit, en dit is die lekker ding van YouTube, vir die van julle wat jy weet nie, is hy gaan blauw wees, so as jy op die timestamp klink, dan vat jy dadelijk na die gedeelte toe. En het sal op die podcasting platforms ook so wees. So as jy daar op klik, of jy kan net echt in ras sit, dan kan jy net forward na die gedeelte toe. So, laat weet my actually, vir die van julle wat luister, laat weet my of julle actually dit aanbeveel dat ek timestamps sit. Want ek het vir 2 video's gedoen en toe het ek het nie weer gedoen nie. Maar laat weet my of julle dit actually wil, hey, timestamps. As luisteraars wil ek sê, ja. Okay, great, want ek denk ek gaan dit sommer net doen, want ek meen, as jy, ek is nou nie baie groot en bekende podcast nie, maar As ek dink as jy 2 ure podcast, of as ek 2 ure podcast gaan oplaai, die kans dat jy die volle 2 ure gaan luister is maar skraald, en sê dit net in die achtergrond opsit, en hy rol maar net. Maar ek denk net, ek gaan dit doen. Ek denk as mense sien, okay, hoor ek die nuwe podcast op, en ons praat oor hierdie en hierdie, gaan vir hulle beter wees as ek hulle kan sien, okay, oor hierdie tydperk en hierdie tydperk, praat ek oor hierdie specifieke topic, dan kan hulle net sien toe gaan, as hulle die rest van die kak praat wil skip, en hulle wil actually weet oor die financial planning, dan kan hulle net al klik. Ja, dit maak sin. Okay, so, ek het so pas. Sorry, dankie, Donovan. Okay, so dit is terug, as hy, is blij. Dit is ons nog daar is. So, wat ek gesê, dit is nie een verskoning om nie een financiële plan op te trek nie, want die adviseerkrijgerscommissie wanneer hy fysische product, fysische oplossing vir jou gee, en jylle volg die oplossing. Hy krijg commissie van die versekeraar af, of hy krijg commissie van die belegging af. Ja. Die beplanningsgedeelte is verniet. Die hele financiële plan optrek is gratis. Dit is waar die financial adviseur basis vir jou wys, wat kan hy vir jou doen? Exactly. En al gaan jy vir my sê, ja, maar aan die einde van die ding gaan die financial adviseur nou vir my probeer dit en dit. Ja, hy gaan, want dit is wat hy doen, en hy het ook een gesin by die huis wat hy probeer voer. Ja, natuurlijk. So, obviously, wil hy producte nie aan jou verkoop nie, is nie een product nie, en dan dink is dink aan het as een oplossing vir een probleem wat jy het. Yes, as jy morgen oor iets oorkom, en jy het nie een levensversekeringspolis nie, wat gebeur met jou kinders? Dis een probleem wat jy het. Jou financiële adviseur kom na jou toe, hy identificeer die probleem, en hy geef jou een oplossing. Ja, natuurlijk. Jy is nie verplig om enige van die strategie te volg nie, maar jy kan nie weet wat jy nie weet nie. Precies. Jy kan nie weet wat jy nie weet nie. So, laat die plan vir jou gedoen word, dat jy at least weet waar staan jy. Ja, want ja. Die skokkende ding is hoeveel mense dink, ek's fine, ek's alright. Yep. En dan, of my favorite is mense wat na my toekom en vir my sê, yes, ek kan nie wacht tot die dag wat ek aftree nie. En ek sê vir, yes, waar is jou aftrede vir ons nou? Yes. O nee, ek het nie nie. Wel, dan gaan jy ook nie aftree nie. Jy gaan precies, vir jou zorg vir jou laatste 30 jaar. Wat moet exactly, denk jy? Waar gaan jy geld vandaan kom? En dit is, aftrede is een groot ding, want mense wil eerst van het 40 is, 50 is, want nou kom aftrede, nou wil hulle 1000 randjies een maand wegsit. Precies. Om te spaar vir aftrede. Ja. Jy gaan nie so kan aftreden, en jy is van exactly. Ons spaar van die oomblik wat jy begin inkomste verdien. As jy daarin denk, as jy begin met jou professionele loopbaan op 25 en jy tree af op 65, dis 40 jaar wat jy gewerk het. Ja. As jou levensverwagting is tot 95 toe, dis 30 jaar, dis amper dieselfde as die tydperk wat jy gewerk het. Wie sponsor daai vir jou? Dis waar, nee. En mens denk jy daar aan nie. Nee, jy moet net iemand kry soos wat jy nou verduidelik het, nee.
Excuse julle, dit is rarig moos om warm hier binnen. Dit is rarig baie warm. Net die stukkie wat jy nou verduidelik het, ek hoop mense wat luister besef, ek hoor jy, as hulle nou nie een plan het nie, hoe belangrijk dit actually is, want as jy die sommetjies maak, net om so logisch te dink, dit is een probleem. Dit is een probleem. Dit is een probleem. Weet, maar dit kom nou by my, die ander ding wat ek wil vraag is, soos as ek nou een nieuwe cliënt is, nee, ek het nou podcast geluister, ek het jou details gekry en ek e-mail jou, wat is die volgende stap as ek jou nou wil sien? Hoe gaan dit gebeur? So elke adviseur doen nou op hulle eie manier. Ek sal verduidelik wat my proces is. Ja. Vir my, soos ek vir genoem het, is het baie belangrik dat ek wil weet dat jy gemakkelijk is met my. Ja. So ek sal gewoonlik een afspraak maak met die cliënt en ek sal uitkom sonder papieren, sonder penne. Die rede is daarvoor en ek wil bykie met jou gesels oor wie is jy, wat gaan aan jou lewe. Ja. Ek wil verstaan hoe dink jy en hoe redeneer jy, nie allemaal redeneer die selfde nie, nie allemaal die selfde waardes, exactly. Nie allemaal die selfde values en opinies oor goed, nie, ja. Ek wil bykie meer weet van jou af. Dan, as ek gemakkelijk is met jou en jy is gemakkelijk met my, dan stel ons het tweede afspraak. Ja. Dit is waar ons nou gaan sit en gaan fysisk gaan papieren invul, waar ek nou basis die rou data uit jou uit gaan uitdruk. Yes. Waar is jy? Wat se inkomste kry jy nou? Eendag wanneer jy aftree, wat wil jy doen wanneer jy aftree? Yes. Nou, partij mense wil net in sy achtertuin sit en sy boekies lees. Een ander persoon wil die wereld gaan toe. Ja. Jy kan duidelik identificeer, daar is een massive financiële verskil in wat die persoon A nodig het vir sy aftrede en wat persoon B nodig het vir sy aftrede. Yes, natuurlijk. En dit is hoekom daar nie een strategie, een weet, general strategie is vir allemaal nie. Is hoekom ek so kwaad raak vir die telesales type oproepe wat hulle levensversekeringspolis aan jou verkoop, want hulle weet niks van jou af nie. Ja, kan hulle moontlik die product vir jou gee. Ja. Die tweede afspraak is waar ek al die data uit jou kry, en die data is wat ek dan basis gebruik om vir jou plan op te stel. Exactly, volledige plan is gewoonlik so 15, 20 bladsye, jy hoef nie te lees nie, ek gaan saam met jou daardoor. Niemand is... Ja, nee, is gelukkig om financiële termes en goed te lees nie, oor die algemeen. Maar die informatie is daar. En ek voel ook, het geef jou type van een geruststelling, dat as jy miskien 4-5 maanden down the line, vergeet jy bykie wat ons gesels het oor, dan het jy die document wat jy so bykie deurblaai, oh ja, dis wat hy vir my gesê, dis waar ek moet wees, dis wat ons mee bezig is. En dis gewoon die tweede afspraak. Die derde afspraak is basis net waar ek dan vir jou my bevindinge en jou verslag vir jou kom gee. Ja. En dan in vorm van levensversekering, ongeskiktheidsversekering, medies, testamente, verbaasend hoe min mense het testamente, testamente, al goed, wat ek dan vir jou sê, hierdie is wat ons nou moet doen. Ja. Om hierdie goed recht te stel. En dit kom in vorm van die producte, wat jy dan een premie voor moet betaal, of as jy wil belê, dan is het een maandelikse belegging. Yes, natuurlijk. En dit is basis dit. Dit is rarig. En dit is op die punt wat jy ook, jy moet gemakkelijk voel om te sê, weet jy wat, Quentin, ek sien wat jy gedoen het, maar dit is nie vir my nie. Dit is ook die ander wat ek vir mense wil sê, soos, nie nou, jy weet, skrik en, of miskien voel jy, nee, Quentin, ek is nie gemakkelijk met jou nie, ek wil nie my financiële goeds mee doen. Ja. Ek is glad nie offended door dit. Yes. Kry net iemand. Ja, dus, natuurlijk. En dis wat ek vir jou ook in begin ook gesê het, is wat ek met my kliënte gesels, gaan sien nog een financiële adviseur. Ja. Dit klink dom. Dit klink, hoekom sal die ou my letterlijk na sy competitie verwijs? Yes. Want ek wil jy moet gemakkelijk wees. Nie allemaal is dieselfde braaimaaikies nie. Ja, natuurlijk. Nie allemaal dieselfde opinies nie, as ek gesê het, en nie allemaal kan lekker met mekaar gesê. Ja, natuurlijk, ek verstaan het. Ja, Quentin, jy is een totale arrogante doos. Ek wil met jou bezigheid doen nie. En ek is fine met dit. Al wat ek vraag is, gaan sien net een financiële adviseur. Ek denk nie mense comprehend wat sy moeilijkheid is hulle in, as iets met hulle gebeur nie, en hulle het nie hierdie goed in plek. Ja, dit is dis waar wat jy sê. Hy net die gesprek, dis al wat ek wil hê, hy net die gesprek met iemand. Ja, en ek meen dit is belangrik, so dat jy net, ek meen, soos wat ek nou ook gesê het, as jy nie weet van hierdie goeders nie, so dat jy net maar die persoon kan praat, so dat die persoon het vir jou net op een mooie manier kan verduidelik, en sê ek hoor jy, maar hierdie is wat jy nou is, ek meen, as jy nie hierdie goeders in plek het nie, en hierdie en hierdie gebeur met jou, ja, wat gaan jy doen? Maar as jy hierdie goeders in plek het, en iets gebeur, of daar is een voorval, of wat ook al, dan is hierdie goeders wat jou gaan kan cover, vir jou en jou familie, of wat ook al. En dis ook een van die goed, wat my net nog meer verlief maak op die werk, is, eerstens, het voel nie vir my soos werk nie. As jy al oproep krijg van iemand wat,
iets het met hulle gebeur. Jy weet, dis 'n kliënt en hy sê vir jou, weet jy wat, Koen, ek was nou ongeluk gewees. Ek kan nie, hulle het my ongeskik verklaar, ek kan nie terug gaan werk en nie wat nou. Kan jy jouself net vir 2 sekondes gou indink, hoe moet het voel om vir daai persoon te sê, weet jy wat, dis nie 'n probleem nie, jou eerste check is op my. Al die polisse is reg. Yes. Tot die dag wat jy aftree, het ons 'n plan vir jou gehad. Ja. En is dit nie net soveel, dit is 'n gevoel wat jy nie uit enige ander beroep volgens my kan kry nie. Is net ja, natuurlijk. Daai, hulle is rock bottom van wat met hulle net gebeur het. En ek gebruik ook voorbeeld van begrafenis, ons allemaal was al by begrafenis. Ja, ja. Ek sê altyd, jy kreeg 2 verskillende begrafenisse en kyk nou maar na die volgende en wat jy nou gaan, hopelijk is dit nie iemand nabij aan jou nie. Ja. Die vibe van die mense, die ek praat nou van die directe familie, allemaal is altyd besig om te rou, want iemand is oorlede. Ja. Maar jy sal kry dat mense sal by die begrafenis praat van, yes, my man, hy was so amazing, even na die graf, het sorg hy vir ons, kyk nou wat hy hier gedoen het, en ja. Hy praat van jou, in die sin van het, van 'n legacy, wat jy gelos het, ga na begrafenis toe, waar daar nie lewensversekeringspolis was nie, en jy hoor eweskielik, nog steeds rou, maar jy hoor mense wat sê, hoe kon hy dit aan ons gedoen het, hoe kon hy ons so gelos het, en dit is die verskil, tussen, weet, sorg vir, as daar iets met jou gaan gebeur, sorg vir jou familie as daar iets met jou gaan gebeur. Hierdie podcast, ek weet, is maar meer mans wat die na kyk. Yes. As jy man is wat die broodwinner is van jou huishouding, wat gebeur met jou huishouding as jy nie meer die broodwinner kan wees nie? Exactly. En jy kan nie vir my sê, daar is 'n paar daar buite wat gemaklik is met die idee dat hulle in 'n shelter moet gaan bly. Natuurlik. Die ander ding wat mense sê, sorry, wat baie tyd van nee, doen het. Is mense sal vir my sê, nee, ek hoef nie lewensversekering nie. Ek, my kinders het peetouers, ons het peetouers vir hulle voor. So, kom ons werk gegaan het. Ek moet sê, 3 kinders. Jy weet, allemaal wat nou luister kan aan myself, uitwerkpartijs, yes. Privaatskole, partijs, en publieke skole, whatever. Wat kost die kindse skoolfonds jou elke maand? Wat kost die kos en die kleren? Die sporttoerusting. Jy kan makkelijk 3,000-4,000 rand per kind, en dan praat ons nou van middelklas, hier soms, nie privaatskole. Ja, ja, ja. 4,000 rand per kind, jy 3 kinders. Is die peetouers wat jy toegekend as peetouers, hulle 12,000 rand elke maand net al rond le, wat hulle nie weet wat om te doen, hulle mag nie maar net vir iemand om het nodig te. Ja. No ways. En die kans is ook, draai peetouers het kinders van hulle eie. Natuurlijk. So jy het die ding van, my kinders sal okay wees, want hulle gaan al iemand anders toe, as al iets met my gebeur. Dit is nie regverdig. Ja, natuurlijk. Jy moet ook dink, weet, as die familie 2 kinders van hulle eie het, en daar is net geld om 2 kinders universiteit te stuur, wat is 2 kinders, denk jy, gaan universiteit toe? Exactly. Jou nie. En soos ek sê, daar is geen maarabuite, daar is geen paarabuite, wat ek voel gemakkelijk kan wees met die wete, dat hulle kind nie die beste toekomst moontlik gaan hee, as daar iets met hulle gebeur. Ja, dat is waar. Hierdie gesprek, ek denk die mense het ook een verskrikkelijke wanpersepsie van die kostes rondom dit. En ek meen, dit sien ek met wanneer ek actually kwijt so mense gee, en hulle is, is dit al wat het kost? Ja. Dit is, weet, jy is nie een financiële adviseur, gaat werk in elk geval, as jy het nie een bekostigbare oplossing vir jou kleed kan gee. Nie, nee. Exactly. Die eerste woord is financieel. So, ja. Dis belangrik. Ja, natuurlijk. En, so as mense jou kontak, dan gaan jy door al die stappen gaan, so dat hulle kan verstaan, ek hoor jy, maar hierdie is wat actually gaan gebeur. Mm. Wat lekker is, ek meen, om iemand so in jou leven te hê wat vir jou op so'n manier hierdie goeders kan verduidelik, so dat jy actually, as iemand wat dit nie verstaan, jy kan actually kan verstaan, is net amazing om dit te kan hê. Verstaan. Ek denk jy moet het hê, ek meen, een wijze uit een dag vir my gesê, om sukses in je leven te hê, moet jy een goeie procureur hê, en een goeie boekhouder. Ja. Ek sê, hy het net een goeie financiële adviseur daarbij, en jy sê, jy betaal nie jou procureur elke maand. As jy vir iemand vraag, jy procureur, dan sê, ja, ek het een procureur. Ja, jy betaal nie elke maand, jy betaal om wanneer jy hom gebruik. Ja, dieselfde met een dokter. As jy vir iemand vraag, het jy een dokter, ja, het een specifieke persoon naar wie toe hy gaan. Yes. Jy betaal nie elke maand nie, betaal wat jy om nodig het. Exactly. En dit is precies die saagte met die financiële adviseur. Ja. Why would you not have one?
Maar ja, het is maar nog een beetje van een touchy subject voor baie mense. Ja, een van die goed wat die reden is daarvoor, is de FSCA was niet altijd die geweest. Ja. So wat met ons oma's en opa's gebeurd het, is, je weet, mense die tijd het vir hulle gesê, weet je wat, enig as jy aftree, meneer of mevrouw, dan krijg jy R2,000 elke maand. Nou, as jy vir jou opa of jou oma gaan vraag wat hulle gekry, daai tyd gaan hulle vir jouself about R50 gepay of R30 gepay. So as jy vir so 'n persoon gaan sê hulle gaan R2,000, ek bedoel die huis het R20,000 gekos for goodness sake. Exactly. So, dit was yes. Ek sê nou daar. En nou sit ons met die hele aftrede force wat almal R2,000 'n maand kry en ek weet dit's 'n baie bad naam of finansiële situasie. Ja, ek verstaan dit. Daai future value uit te werk vir kliënt. Yes. Maar ja, weet net dat daar is 'n regulating body. Die FSCA, ja. Wat maak dat adviseurs nie meer net kan doen wat hulle wil nie. Ja. Dat werk nie meer so nie. Ach ja, en ek kom weer terug na mense wat nie weet wat hierdie goeders, of hoe belangrijk hierdie goeders is nie, nee, so dat hulle net op 'n manier verduidelik kan word en kan verstaan. Ek dink ek het nou al 'n paar keer gesê, maar ek dink is net ek wil die klem op sê dat dit so belangrijk is om, soos jy sê, gaan praat net met 'n finansiële adviseur. So dat jy net kan weet, ek hoor hier is jou situasie, om het mooi uiteen te sit. En as ek net een ding daar kan bysit, want mens moet in ag neem, daar is great salesmen daar buiten. Ja, ja, ja. As mense wat excellent is met producten verkoop. Ja. Ek weet, ons gebruik altijd iets en jy kan huis in een Eskimo verkoop. Ja. Daar is sikke mense. Ja, daar is. Pas op vir het, want jy kan nie sê jy is een financiële adviseur, maar jy is eindelijk een salesman nie. Ja. Dit is twee heeltemal verskillende goed. En as jy my salesman noem, is ek pikkie fan in daar, want ek voel ek is een financiële adviseur. Hoe jy kan bepaal dat jy is of advies gee, of daar word aan jou verkoop. Ja. As jy excited voel, die gevoel excite. Iemand het nou vir jy iets voorgesit en jy gaan nou R500 per maand betaal vir die ding. Oh, en hy het vir jou al die great goed gesê. En jy kan actually net nie wag om die R500 elke maand te betaal nie. In die oomblik, vraag vir jouself, kan jy hierdie ding wat jy nou R500 per maand voor betaal, as jy hem nou vat, kan jy hem so vat en vir die ou langs jou 100% verduidelik wat het is. Precies. En die antwoord nee is, word daar aan jou verkoop. Ja. En daar word nie vir jou advies gegee nie. Ja. Jy moet ten volle verstaan wat het is. Want het is nie so moeilik nie. Yes. Weet, as iemand naar jou toe kom met complicated termen en sikke type goed, wees voorzichtig vir het. Moet nie aan verkoop word nie. Ja, ja, ja. Maak seker, jy verstaan wat jou adviseur vir jou sê. Yes. En as jy nie verstaan nie, vraag om sê, ek verstaan nie die nie, verduidelik vir my, weet die. En dit is wat financial advies is. Precies. So ja. Nee, dis juist die ding ook, wat ek gesê het, is as jy sien maar medies of so iets gaan uitneem, al die termen en goeders, as ek hierdie goeders lees, ek verstaan het nie, ek wil hee, iemand moet vir my kan verduidelik, hoor die, al hierdie goeders wat jy so sien, dit is wat het beteken, staan al die termen en goeders uit, verduidelik vir my, ek hoor die, maar hierdie is die pakket wat ek gekry het, hierdie is wat, in dood normale Afrikaans, is verduidelik net vir my. Precies wat het moet wees, ja, maar ek weet, een mens kry van die adviseurs wat verkoop. Ja, hulle gooi al die woorde en sê van, wat, ek verstaan nie, ja. Ek verstaan nie. En op die oomblik, ek dink, baie mense, soos die sê, moet pas op. Op die oomblik voel jy so overwhelmed van, ek weet nie eintlik wat gaan nou aan nie, en dan gaan hulle aan naar die volgende ding, en sê net van, okay, ja, ja. Ja, en dis yes. A sales techniek. Ja. Dis a baie populaire sales techniek, is om so vinnig te praat, en so vinnig te beweeg, dat jy die hele tyd een klein ja-antwoord uit jou cliënt uitkrijg. Dit is wat ek lang tyd teruggeleer het, toe ek nog door-to-door sales gedoen het. Ja. Is maar wat jy gedoen het, is jy het allerhande kak aan mense verkoop. En dit sê ek van die door-to-door sales. Ja. Dit was elke dag aan een product en het was goed wat eindelijk nie so duur was, soos wat ons het voor verkoop het nie. Ja. Maar dit het jou geleer hoe om te verkoop. En een van die goed was, soos jy, dit is amper soos a show, is amper soos a, jy yes. Gaan jy hardloop en jy vinnig, en die vraag, klomp, klein vraagies, wat jy nie rarig, daar is nie een optie vir nee nie, daar is net een optie vir ja. En jy, ja, so dat in die einde wanneer jy nou, tada, jy nou klaar jylle ding gedoen, en jy moet teken, ja. Dan is dit net automatisch om te sê ja. En amper 2 uur na het jou weg, is weet die persoon eindelijk nog nie, waar a fuck het nou net gebeur.
Exactly. Dit is nie wat ons meer 2020 meer toe. Meer moet deel. Jy moet verstaan wat jy koop. Precies. Maar ek moet sê een mens kan 'n salesman sien van 'n mile af. Jy kan sommer weer, hierdie ou is 'n salesman. Nou, en net soos ek nou gesê, ek die manier hoe hulle praat. Ek meen, as jy so vinnig praat of so iets, en dan, jy weet nie eintlik wat jy nou net getref het nie. So, mens kan het sien, en dis verstaanbaar dat mense moet voorsichtig wees. Dat hulle nie net, dat hulle verstaan ek hoor wat actually aangaan, en net iets teken of aangaan met die ding, en dan weet hulle self nie eens wat hulle aangaan. Ja, en ook een belangrike ding wat jy genoeg mention het is, ek wil eintlik vir die luisteraars vraag, hoe baie van julle sit actually elke jaar met julle financiële adviseur en gaan weer deur aan die goed. Ek wonder actually hoeveel. Ek sê nou vir jou en jy kan jou adviseur kan my maar bel. As die man of die vrou 'n kommissie vat van jou belegging elke jaar en jy het hom 5 jaar terug gesien, ek kan nie, dit erg vir my so verskriklik. Dit maak nie sin nie. Dit is nie hoe het werk, dit is nie waarvoor het is nie. Ja. As jou adviseer, net al 1 keer kommissie gevat, jy een keer gehelp het, jy ooit weer gebel en hy vat nog kommissie nie. Kruid. Yes. Dit is sy manier van werk doen. En daar is niks verkeerd om in elke uit sy eie manier. Maar ek het al met kliënte gesit, wat ek na hulle portofilies kyk en sê, jissie, jou portofilie het bykie zwak gedoen die laatste tyd. Nou moet jy vir 'n kliënt sê dat hulle portefeulje het afgegaan met R10,000. Ja. En boonop het die adviseur ook nog R20,000 se kommissie gevat in die laaste 2-3 jaar. Bliksem. Wat wys, hy het nie eers gekyk na die portefeulje. Ja. Hy sou agtergekom het. So eerstens, ja, van my eie praktyke is, jou kommissie kan nie meer wees as dit wat die fonds gedoen het. Ja. Want jy as adviseur moet surely saam met die kliënt die nok vat, as daar een nok is om te vat. Ja. Jy kan nie jou volle kommissie vat, die fonds gaan af en jy hou aan kommissie uit die fonds uittrek nie. Exactly. Surely moet dit logisch sin maak vir meeste mense. Maar ja, ek ben toch krijg elke dag mense wat my nie goed wees. En dan sien we net van, wat daar rechtig, rechtig, rechtig. Nee, dit is crazy, nee, om te denk dat ek dink daar is maar baie skelms na buite. Ek wil nie sê skelms nie, maar net mense wat gou hierdie ding net hierdie deal wil slaat. Verstaan? Ek dink daar is 'n groot verskil tussen iemand wat 'n deal wil slaat en iemand wat 'n pad wil stap met my kliënt. Verstaan? Wat seker maak ek hoorie, maar hierdie gaan my kliënt wees vir die volgende 40 jaar. Verstaan? 30 jaar, 20 jaar. Nie net gou 'n jaar of 2 jaar en get die deal gekry en dis nou dit nie. Dit is weer, jy is weer on the money now, want wat baie mense doen is, jy weet, hulle soos hulle hand, die nieuwe deal, elke dag, hulle gaan een nieuwe kliënt, nieuwe deals. En ek het 'n issue, as ek vir 'n ander adviseur vraag, hoeveel kliënte het jy? En hy sê vir my, 500. Hoe kan jy moontlik 500 kliënte en hulle al 500 kyk, as hulle net 365 dae in een jaar is? Ja. Wanneer sien jy die kliënte elke jaar om te gaan kyk of dit wat jy oorspronkelijk aan hulle aanbeveel het nog steeds die regte oplossing is. Hoe kan jy dit moontlik doen? Jy kan dit maak sin. En dit is maar my issue wat ek het met die adviseurs wat net in die markt net nuwe kliënte aan deel dit en ja, net 'n groter boek bou. En dan hulle kliënte wat hulle doen is hulle kyk na hulle 50 beste kliënte natuurlijk, want ja, is waar hulle het meeste van die kommissie trek. En die ander 450 moet nou maar is nou maar daar. Moet nou maar deel met die benieuwd ja, wat hulle krijg. Dit is nie vir my rechtvaardig. Ja, natuurlijk. Ek voel mense moet self identificeer. Dit is nie rechtvaardig tegen onszelf. Nie. En dan vir 10 beter dienst als dit. Natuurlijk. Ja. Ek stem 100% saam met jou. En ek denk een paar mense se oë oopmaak, sodat hulle kan begin dink, hoorie maar, hoe lang terug het ek my financiële adviseur gesien, actually, en net oor die goeders gegaan, wat ek sien my 3 jaar jou financiële adviseur gesien. Of is dit al baie gebeur na 3 jaar? So, ja. Ja, daar is partij kliënte wat jy moet elke 6 maanden sien, want dit is hoe vannig nieuwe goed yes, gebeur. Yes, exactly. Ons sê nou maar 1 jaar, want dit geef nie maar dit vir die adviseur, ek net een billike laaskans om ja, alles uit te kom. Ja. Maar ja, at least 1 keer 1 jaar. Dit is goed om te weet. En ek denk baie mense gaan hierdie podcast luister en gaan wees van, oh shit.
ek moet plan maak. Ja, ek moet plan maak. En die regte tyd om plan te maak is al klaar voorbij. So, ja. Dit is nie iets wat jy morgen doen, is nie iets wat jy oor maand doen nie. Ja, is iets wat jy moet uitstel nie. Dit is wat gebeur, as mense aan het uitstel en uitstel. Ek het een kliënt gehad wat vir my gesê het, die manier hoe hy dit sien is, elke maand wat hy nie die premie hoef te betaal nie, is geld wat hy moest nou gespaar het. So, jy gamble verskrikkelijk. Ja, ja. So, kom ek doen nog gauw vir die wiskunde. Kom ons sê, die premie is R500. Ek denk het is... Ja. So kom ons sê, die premie is R500. Ja. En jy het nou nie die premie betaal, jy spaar het nou, want jy geloof niks gaan nou met jou gebeur nie. So, nou het jy na een jaar, 12 maande, het jy R500 elke maand gespaar, wat basis R6,000 is. Ja. Na 10 jaar, kom ons sê, jy is lucky, niks het met jou gebeur na 10 jaar nie, jy shop, jy het niks van die versekering nodig gehad nie. 10 jaar het jy maar R60,000 gespaar. Kom ons sê, iets gebeur nou met jou. Hoeveel van jou maandelikse salarisse gaan in die R60,000? Ja. 2? 3? Ja. Maybe 4? Dis nie die moeite werd nie, dis net nie die risiko werd. Natuurlijk, plaas die risiko by een versekeraar, wat ons sê die principe van insurance is dat the contributions of the many pay for the losses of the few. Jy kan nie moontlik self verseker vir verlies soos dit nie. Ja, ja. So, die weet, why risk it? Exactly. Vir die bedrag. Oh, anyway. Ja, ek denk baie van die mense se mentaliteit, of ek wil maar sê die... Hier gaan baie hard klink, maar die Suid-Afrikaanse mentaliteit, denk ek, mense denk so. Mm. En maar ek spaar om ons nou eerder hierdie R500 gaan my ons help oor 'n paar jaar. So dat R500 weg. Soos ek jou gesê het, vra oor die medies. Nee, want ek kan môre 'n ongeluk kom. Vra oor die versekering vir die kar. Hoekom? Want ek kan môre 'n ongeluk kom. Exactly. So jy kan admit, daar is 'n kans dat jy môre 'n ongeluk kom, wat so erg gaan wees, dat jou kar gaan afgeskryf is, wat jy die versekering nodig het. Het gaan so erg wees, dat jy jou medies gaan moet gebruik, om te betaal vir jou. Maar jy glo nie dat al iets met jou kan gebeur, wat gemaak het, jy moontlik nie kan verder werk nie. Ja. Dit is een baie specifieke ongeluk wat jy nou vir my beskryf. Nee? So, denk net bykie daarover. Ja. Denk net bykie daarover. So ek sê, ja. Ja, nee, kijk, ek denk... Stel myself nou, actually. Maar dit is waar, want ek meen, ek sal graag, actually, ek gaan een poll doen, en op hierdie podcast, ek het gesien op Spotify, kan ek actually polls doen, en ek kan vraag. Okay. So as jy op Spotify luister, as jy op die episode is, dan onder, ek het met Brian Abana en met Frans van Kouk het ek dit gedoen. En mense interact dan met dit. So is een poll wat jy hardloop op Instagram. So ek gaan op die podcast self, gaan ek een poll hardloop. En dan gaan ek wil eintlik net weet hoeveel van die mense wat luister, wat actually die episode luister, wat een financiële adviseur het hulle financiële adviseur in, wel, nou, nie toe die COVID was, maar of sien hulle financiële adviseer elke jaar. COVID is nie een verskoning nie. Ja, dit is nie verskoning nie. Yes. Telefoon, jy het Zoom, jy het alles. Yes. Ja. So, ek wil graag weet hoeveel van die luisteraars sien elke liewe jaar hulle, en die poll gaan daar wees. Ek wil net die statistiek, ek sal met jou deel. Mm. En net so dat ek self ook kan weet. Ek sal het aan die einde, sal ek het ook share. Mm. Nie aan die einde van die pod, van hierdie episode nie, maar soos die poll nou klaar is, sal ek die statistiek met mense share, so dat hulle ook self kan sien. Ja, jy weet nooit, miskien is daar great interest in die hele ding. En precies. Miskien doen ons weer so iets, en ek gaan net een bykie met die mense chat. So. Ja, so ja, vir die van julle wat actually meer wil weet oor hierdie goeders, Quintense details gaan nie onder wees, maar ek sê julle om weer podcast wil ek in ons letterlik deep dive in hierdie, want ek denk wel so baie wat ons oor kan praat, oor financial advice. Mm. Nie so dat jy nou hierdie goeders gaan praat en dan wys hulle hierdie video aan een financial adviseer en sê oor jy ek wil hierdie goeders sê nie. Maar ek denk wel soos logische goeders dat ons oor kan praat. Mm. So dat mense net kan dink, verstaan, net kan besef, ek hoor nie maar... Kijk, as ons hier vandag klaar is en iemand het geluister en hy het een financiële adviseer gaan kry, wat nie ek is nie, yes. Is ek 100% bly. As hierdie gemaakt het, dat jy net een financial adviseur gaan sien. Precies. Is ek daar vir dit. Great. Ja, soos ek sê, ek my nie, en jy weet, miskien kan mys op at some point a Q&A doen, ek weet. Ja. Ek weet,
ons het glad nie geraak aan my ander praktyk nie, wat in korte my versekeringsassessering is, en ek weet, daar is mense het ook maar baie vraag oor dit ook, yes. hoe eise geassesseer word, hoe kom het hulle nie uitbetaling gekryp op van hulle eise nie, yes. hoe werk dit, en wie maak eindelijk die besluit? Een van die groot klugte daarbuiten is, dat die mense sê, die assessor het my eis geweier. Ja. Assessor kan nie my eis beheer nie. assessor gaan uit en hy kyk wat was die omstandighede van die eis en hy gee die versekeraar een verslag en die versekeraar yes. hy jou eis. Ja. En daar is baie sulke goed in die industrie wat ek voel mense kort net bietjie die antwoorde. Natuurlik. Ja. Ek stem 100% saam. Maar ek dink ons kan lekker deep dive in die type goeders ook. Van julle wat die podcast actually like en wat wil hy ons met meer oor hierdie goeders praat, laat weet my, comment hieronder, mijn YouTube comment box is verniet, jy kan letterlijk net comment, en dan is die ding daar, op Instagram ook, en op Facebook ook, ek sit alles op alle sociale platforms, so as julle wil comment, en ek meen, Quentin is obviously op YouTube ook, so as julle op die video wil comment, gaan comment daar, Quentin sal ook terugcomment, ek sal terugcomment, en ons e-mailadres is ook, so as julle my wil e-mail my, ek sal, wel, Quentin sy e-mail gaan ook hier so wees, so dan sal ek om in CC en jylle kan mal gaan, jylle kan enige vraag vir Quentin contact om, en hy sal obviously in detail meer verduidelik oor alles, al die vraag wat jylle het. 100%. En dankie vir jou tyd. Nee, dit was lekker dankie geweest. Dankie vir die mense so tyd wat actually luister. Yes. Ja, so, Quentin, ek, al jou details is hieronder vir allemaal. Elke persoon wat gaan kyk en ja, kontak vir Quentin, hy is regtig meer as bereid om hulle te help en ek meen soos dat as julle die episode actually geluister het, sal hulle agterkom, hy is nie sommer met iemand wat gou-gou deal wil slat nie, hy is iemand wat die pad saam met jou gaan wil stap en ek sien uit, ek moet my actually legit hoeveel mense van die podcast kant af na jou toe gekom het en jou gekontak het. 100%. Ek hoop is baie. Stuff. Ek meen as julle my vir die van julle wat my gesupport het met Manscaped, dankie, so, hier is Quentin, gaan support vir Quentin, dit is daarom iets meer wat vir jou leven gaan baat as een bol shaver. Moet nie die bol shaver afskryf, ja, dit is iets wat elke man moet, rarig. Maar, ek gaan een poll herklop, en dan gaan ek kyk, wat sê die mense van hierdie, kyk, want ek dink daar is baie mense wat praat oor financial advice en goeders, maar ek dink het om het in Afrikaans te kan doen, en in Afrikaans daar te kan praat, want ek meen alles is in Engels. Obviously kry jy financial adviseer wat met jou in Afrikaans praat, maar ek dink vir mense om hierdie real talk actually in Afrikaans te hoor, hulle kan relate en hulle gaan besef, ek hoor jy, maar ek moet plan maak. So, ja, laat weet my wat julle gedink het van hierdie episode, en ja, dan sien ek julle met die volgende een. Cheers.